'n storm sak oor die stad neer terwyl 'n biljoeneryk die grootste fout van sy geskiedenis in die gesig staar. Te midde van die chaos bied 'n jong afleweringsman aan om die ramp reg te stel vir slegs R50 en dit lok lag deur die hele vertrek. Maar toe hy begin tik, gebeur die onmoontlike. Elke woord onthul 'n geheim waarvoor niemand voorbereid was om te hoor nie. Die lag sterf weg, stilte oorheers en almal ontdek dat R50 veel meer as 'n ryk werd kan wees. Die reën het die wolkekrabbers van Adelaidestraat in Kaapstad getuister. Van bo af die 40ste verdieping van die Atlasgebou, hoofkwartier van Horizon Korporasies, het die storm die megalopolis in 'n vieze grys vlek verander. Rafal Marais, uitvoerende hoof en stigter van die konglomeraat, het die stad deur die glasmuur van sy vergaderingskamer dopgehou. Sy oë, koud soos die weer buite, het nie kommer oor die storm gereflekteer nie, maar oor die interne storm wat op daardie oomblik ontplooi het. Onbevoegdheid. Dit is wat ek hier sien. Rafal se stem het deur die groot vertrek geëcho terwyl hy hard op die swart marmertafel geslaan het. Ons betaal miljoene vir hierdie vertaalstelsel en julle sê vir my dit het juis nou geval. 2 ure voor die belangrikste videokonferensie van die jaar. Die 15 ingenieurs en uitvoerende beamptes teenwoordig het hul oë laag gehou, soos kinders wat berispe is. Op die reuse skerm teen die muur het Koreaanse karakters met Afrikaans gemeng in 'n duidelik problematiese vertaling. Die dokument wat aan die Kimters uitvoerende beamptes, die Koreaanse tegnologiereus, voorgelê sou word, was feitelik onleesbaar. Kan iemand my verduidelik hoekom ons voorstel vir 'n strategiese vennootskap vertaal word as onderdanigheid aan die imperiale mag? Rafal het na die skerm gewys, sy vinger het gebewe van woede. En hoekom ons aanbod van gesamentlike ontwikkelinge vertaal word as ons dien nederig? Marcus Olivier, direkteur van tegnologie, het senuweeagtig sy bril reggeskuif. Meneer, die stelsel het 'n sistemiese fout gehad na gister se opdatering. Ons probeer dit omkeer, maar die vertaalalgoritme blyk sekere tegniese terme met oudtydse formele uitdrukkings verwar te het. Koreaans het baie vlakke van formaliteit en ek stel nie belang in Koreaanse linguistiek nie, Olivier. Rafal het hom onderbreek. Ek stel belang daarin dat ons binne minder as 2 uur die Koreane op die skerm sal hê, wat op ons aanbieding wag, en die dokument wat 3 maande se werk gekos het, lyk of dit deur 'n onderdanige dronkaard geskryf is. 'n Besonder harde donderslag het die vensters geskit, asof die hemel die wanhoop van daardie sakemanne toegejuig het. Rafal het sy hand deur sy perfek gesnyde grys hare gevee en sy donkerblou sydas wat by sy Italiaanse pak gepas het, reggeskuif. Here, laat ek duidelik wees, het hy in 'n gevaarlik beheerde toon gesê. As ons hierdie kontrak verloor, sal ons R2 biljoen in beleggings verloor. En as dit gebeur, sal baie koppe rol, beginnende met die van julle. Die stilte wat gevolg het, is onderbreek deur die sagte geluid van die deurklokkie. Alle oë het na die ingang van die vertrek gedraai, waar Sanet, die uitvoerende sekretarisse, die deur met 'n angstige uitdrukking oopgemaak het. Meneer Marais, jammer om te onderbreek, maar nie nou nie, Sanet. Rafal het sy hand opgesteek as teken van ongeduld. Dis net dat die kos wat u vir die vergadering bestel het, gekom het en die afleweringsman dring daarop aan dat hy dit persoonlik moet aflewer omdat hy 'n digitale handtekening moet kry. Rafal het sy oë gerol. Stuur hom weg. Ons is hier in 'n krisis. Hy het gesê hy het hierdie week al 3 keer probeer en dat hy sy werk kan verloor as hy nie hierdie aflewering voltooi nie. Die uitvoerende beampte het diep asem gehaal, voel hoe die migraine vorm aanneem. Laat hom dan inkom. Vinnig. Die deur het heeltemal oopgegaan en 'n skraal, heeltemal deurnatte jong man ingelaat. Sy rooi afleweringsuniform het aan sy lyf gekleef en die termiese rugsak op sy rug het water op die luukse mat gedrup. Hy was hoogstens 20 jaar oud, met donker krulhare wat deur die reën aan sy voorkop vasgeplak was, en 'n verleë blik toe hy die erns van die vergadering wat hy onderbreek het, besef. Goeiemiddag, het die jong man huiwerig gesê. Bestelling vir die hoofvergaderingskamer, Horizon Korporasies, in die naam van Rafal Marais. Die sekuriteitswag wat by die deur gestaan het, het 'n tree vorentoe gegee, maar Rafal het 'n gebaar gemaak om hom toe te laat om in te kom. Plaas dit op die sytafel en gaan weg, seun. Ons is besig. Die jong man, wat 'n naamplaatjie met die naam Lucas Smithy gedra het lomp na die sytafel gestap en 'n spoor van water agtergelaat. Terwyl hy die pakkies neergesit het, is sy oë onvermydelik na die reuse skerm getrek waar die Koreaanse karakters vertoon is.
Lukas het vir 'n oomblik gestop en sy voorkop gefrons. Sy blik was nou vas op die skerm en 'n uitdrukking van erkenning het oor sy gesig gegaan. "Verskoon my," het hy gemompel, amper vir homself. Dit is heeltemal verkeerd." Marcus Olivier het geïrriteerd omgedraai. "Wat? Wat het jy gesê, jongman?" Lukas het gesluk, besef hy het te hard gepraat. "Jammer, meneer. Dis net hierdie vertaling. Dit gebruik Koraanse eerbewyse verkeerlik." 'n Ongelooflike stilte het die vertrek gevul. Rafal, wat sy selfoon geraadpleeg het sy blik stadig opgelig. En sedert wanneer verstaan koesafleweringsmanne Koraanse eerbewyse, het hy met 'n sarkastiese glimlag gevra. Die jong man het intens gebloos. "My pa was 'n vertaler, meneer. Spesialis in Asiatiese tale. Hy het my baie daarvan geleer." Die uitvoerende beamptes het ongelowige blikke gewissel. Rafal het na Lukas gestap en hom van bo tot onder ontleed, die goedkoop, deurnatte uniform, die verslete tekkies, die nederige houding. "Jou pa was 'n vertaler en jy lewer kos af." Die uitvoerende hoof het 'n kort laggie gelos. Die lewe het 'n eienaardige sin vir humor, nie waar nie? Sommige uitvoerende beamptes het sag gelag, meer uit verpligting as omdat hulle dit werklik snaaks gevind het. Lukas het nie aanstoot geneem nie. In plaas daarvan het hy 'n tree vorentoe gegee en direk na die skerm gekyk. Die stelsel het formele jondamal met argaïese jondamal verwar, het hy verduidelik, terwyl hy na 'n spesifieke gedeelte gewys het. In Korea het die taal uiterste vlakke van formaliteit, en die stelsel kon blykbaar nie kontemporêre besigheidsuitdrukkings van uitdrukkings wat vroeër gebruik is om die koninklikes of adel aan te spreek, onderskei nie. Die ingenieurs het mekaar verbaas aangekyk. Marcus het nader gekom, geïntrigeerd. "Hoe weet jy dit?" "My pa het 5 jaar in Seoul gewerk," het Lukas geantwoord, nou met meer selfvertroue. "Hy het amptelike dokumente vertaal en my baie geleer oor die kultuur en die taal. Ek het groot geword terwyl ek hom tuis Koreaans hoor praat het." Rafal het sy arms gekruis, mengsel van skeptisisme en nuuskierigheid in sy blik. "En ek neem aan jy kan dit regstel, nie waar nie?" Lukas het vir 'n oomblik gehuiwer, terwyl hy na die skeptiese gesigte om hom gekyk het. Toe het hy sy skouers reguit gemaak. "Ek kan probeer." "Jy?" Rafal het weer gelag, vergesel deur sommige uitvoerende beamptes. "Toe broodjie afleweringsman gaan oplos wat my tegnologiespan met nadoktorale grade nie kon nie." "Hoekom nie?" het Lukas geantwoord, sonder arrogansie, maar met 'n verrassende kalmte. "Wat het julle te verloor? Die vergadering is oor 2 uur en julle het nog geen oplossing nie." Rafal het sy oë vernou, skielik geïnteresseerd. "En hoeveel sou jy vra vir hierdie geïmproviseerde diens?" Lukas het vir 'n oomblik nagedink. R50. Rafal se lag het deur die vertrek geëcho, gevolg deur die geforseerde lag van die uitvoerende beamptes. R50. Om 'n biljoen rand onderhandelingsdokument te vertaal. "Seun, die koffie wat ons hier drink, kos meer as dit." Die jong man het nie teruggedeins nie. "U kan aanhou lag, maar as ek dit regkry, wil ek die geld dadelik hê." Die uitvoerende hoof het nader gekom, die glimlag het stadig verdwyn. Daar was iets in die kalm selfvertroue van daardie jong man wat hom geïntrigeer het. Dit was nie arrogansie nie, maar 'n serene sekerheid. "Jy het 'n uur," het Rafal besluit, terwyl hy na sy platinum polshorlosie gekyk het. "En as jy val, gaan jy weg sonder jou geld en sonder 'n fooi vir die kos." "Reg so." Rafal het 'n teken aan Marcus gegee, wat Lukas teensinnig na 'n rekenaarterminaal gelei het. Die jong man het die termiese rugsak en die deurnatte baadjie uitgetrek en dit versigtig oor die rugleuning van die stoel gehang. Uit 'n binnesak het hy 'n ou ispstokkie gehaal, met tekens van gebruik en 'n verbleikte etiket met die voorletters AS. "Dis my pa se ispstokkie," het hy verduidelik toe hy Marcus se vraende blik sien. Dit het 'n paar vertaalhulpmiddels wat hy ontwikkel het. Terwyl hy die toestel in die rekenaar geplaas het, het Lukas blykbaar getransformeer. Sy houding het verander, sy vingers het met behendigheid oor die sleutelbord begin beweeg, sy oë het 'n glans van konsentrasie gekry. Die uitvoerende beamptes, aanvanklik skepties, het geleidelik nader gekom en met toenemende belangstelling waargeneem. Die probleem lê in die eerbewyse, het Lukas verduidelik terwyl hy gewerk het. Koreaans het ten minste 7 vlakke van formaliteit.
Julle gebruik woorde wat geskik sou wees vir onderdane wat met keisers van die Joseon-dinastie praat, nie vir kontemporêre besigheidsvennote nie. Marcus het gefassineerd gekyk. Hoe het ons stelsel hierdie fout gemaak? Waarskynlik omdat iemand die algoritme met ou literêre tekste saam met moderne tekste gevoer het, sonder om dit korrek te klassifiseer, het Lukas geantwoord sonder om sy oë van die skerm af te haal. Dis soos om sakespiare met moderne korporatiewe Engels te meng en te verwag dat 'n outomatiese vertaler die verskil sal verstaan. Rafal het afsydig gebly en met 'n mengsel van skeptisisme en nuuskierigheid waargeneem. Die storm het buite voortgeduur, maar binne die vertrek het die atmosfeer verander. Daar was nou 'n verwagting in die lug, 'n aandagtige stilte wat slegs onderbreek is deur die geluid van Lukas se vingers op die sleutelbord en sy af- en toestem wat spesifieke Koreaanse terme verduidelik het. In Koreaans, soos in Japanees, sê jy nie direk wat jy wil hê nie, het hy verduidelik. Die sosiale hiërargie bepaal hoe jy jouself uitdruk. Wanneer julle ons stel 'n vennootskap voorskryf, vertaal die stelsel dit as ons kniel nederig voor u grootsheid en smeek om oorweging. Sommige uitvoerende beamptes het senuweeagtig gelag. Een van hulle het gemompel, dis geen wonder dat die Koreane so verward gelyk het in die laaste vergaderings nie. Vir meer as 40 minute het Lukas gekonsentreerd gewerk, lyn vir lyn, die eerbewyse aangepas, idiomatiese uitdrukkings reggestel, die teks aangepas vir 'n respekvolle maar gelyke taal. Toe hy uiteindelik in die stoel teruggesit het, was daar 'n glans van tevredenheid in sy oë. Ek is klaar, het hy aangekondig en geklik om die dokument te stoor. Nou druk die teks presies die strategiese vennootskapvoorstel uit wat jy wil hê, met die korrekte vlak van formaliteit vir kontemporêre Koreaanse uitvoerende beamptes. Marcus was die eerste om nader te kom en het die werk met groot oë ondersoek. Dit lyk korrek. Maar hoe kan ons seker wees? Stuur dit aan julle Koreaanse kontak en kyk na die reaksie, het Lukas eenvoudig voorgestel. Rafal, wat tot dan van ver af waargeneem het nader gekom en 'n gebaar aan Olivier gemaak. Doen dit. Stuur dit aan Kim en kyk wat hy sê. Met 'n paar klikke is die dokument gestuur. Die vertrek het in 'n gespanne stilte gedompel terwyl almal gewag het. 'n Minuut later het die rekenaar die geluid van 'n kennisgewing gemaak. Marcus het die ontvangde appels oopgemaak en sy oë het groot geword. Perfekte vertaling. Eer herstel. Ons sien gretig uit na ons gesprek oor 2 ure. Hulle het daarvan gehou. 'n Kollektiewe sig van verligting het deur die vertrek gegaan, gevolg deur entoesiastiese gemompel. Sommige uitvoerende beamptes het spontaan hande geklap. Lukas het net diskreet geglimlag terwyl hy die programme gesluit en sy ISP-stokkie uit die rekenaar verwyder het. Rafal het stadig nader gekom, met 'n nuwe beoordelende blik op die jong afleweringsman wat pas 'n biljoen-rand onderhandeling gered het. Dit lyk of jy jou R50 verdien het, seun, het hy gesê en sy beursie uit die binnesak van sy baadjie gehaal. Maar sê my een ding, sy oë het vernou terwyl hy 'n noot uitgesteek het. Wie is jy regtig? Lukas het na die R50 noot tussen Rafal se vingers gestaar. Sy oë, voorheen gekonsentreerd op die werk, het nou 'n emosie geopenbaar wat moeilik was om te definieer. Dit was nie gierigheid of triomf nie, maar iets dieper, amper melankolies. Ek is net 'n student wat rekeninge moet betaal, het hy uiteindelik geantwoord en die geld geneem. En iemand wat groot geword het terwyl hy oor tale geleer het. Rafal het nie tevrede gelyk met die antwoord nie. Daar was iets in die linguistiese bemeestering van daardie jong man, in die bekendheid met die vertaalprogramme, wat nie ooreengestem het met die eenvoudige verhaal van 'n kosafleweringsman nie. Jou volle naam? Lukas Smit. Lukas Anton Smit. Een van die ouer uitvoerende beamptes, tot dan stil agter in die vertrek, het 'n tree vorentoe gegee. Eduard Venter, direkteur van menslike hulpbronne, was amper 60 jaar oud en was sedert die stigting van die maatskappy daar. Smit. Eduard het herhaal en sy voorkop gefrons. Jy het gesê jou pa was 'n vertaler wat in Asiatiese tale gespesialiseer het. Lukas het gehuiwer voordat hy geantwoord het. Sy vingers het die ISP-stokkie liggies vasgeknyp. Ja, Anton Smit. Hy is nie meer onder ons nie. Eduard het sigbaar bleek geword. Rafal het die reaksie van die veteraan uitvoerende beampte opgemerk en sy aandag weer op hom gerig. Het jy sy pa geken, Venter? Die ouer man het stadig geknik. Anton Smit het vir ons gewerk so seker 7 jaar gelede. Hy was ons hoofvertaler vir die Asiatiese mark toe ons in daardie rigting begin uitbrei het.
'n gelaaide stilte het die vertrek gevul. Lukas het die ispstokkie in sy sak gebere, sy gesig nou 'n onbeweeglike masker wat gekontrasteer het met die intense glans in sy oë. Wel, Rafal het hande geklap en die spanning verbreek, dit verduidelik jou verrassende vaardighede. Dit lyk of talent oorerflik is. Nou, as jy ons verskoon, het ons 'n belangrike vergadering om voor te berei. Lukas het geknik en sy baadjie en termiese rugsak opgetel. Natuurlik. Sterkte met die videokonferensie. Terwyl hy na die deur gestap het, het Marcus hom ingehaal. Lukas, wag. Dit wat jy gedoen het, dit was indrukwekkend. Het jy 'n agtergrond in linguistiek of tegnologie? Ek is in my 3de jaar van lettere en wysbegeerte aan die Universiteit Stellenbosch, met 'n fokus op Oosterse tale, het hy geantwoord en die rugsak op sy rug reggeskuif. Ek werk as 'n afleweringsman om my universiteitsgelde te betaal. Stel jy belang in 'n internskap? Ons kan regtig iemand met jou vaardighede gebruik. Lukas het 'n blik na Rafal gewerp, wat die interaksie met 'n enigmatiese uitdrukking waargeneem het. Miskien. Maar nou moet ek my aflewerings voortsit. Ek het nog 6 bestellings wat wag. Marcus het hom 'n kaartjie gegee. Bel my môre. Ons kan oor moontlikhede praat. Lukas het die kaartjie sonder kommentaar in sy sak gebere en na die deur gestap. Voordat hy egter uitgegaan het, het hy nog 1 keer omgedraai. Meneer Marais, het hy geroep, sy stem nou ferm, u moet die maatskappy se vertaalstelsel opdateer. Wat julle gebruik is oudtyds en vol strukturele foute. Dit is ontwikkel om literatuur te vertaal, nie tegniese of besigheidsdokumente nie. Rafal het 'n wenkbrau gelig, verbaas oor die stoutmoedigheid. Is dit so? En watter een sou jy aanbeveel? Ironies genoeg, sou die stelsel wat Kimtich verlede jaar ontwikkel het, perfek wees. Miskien kan julle dit vandag in die onderhandelinge insluit. Met dit het Lukas uitgegaan en die deur saggies agter hom toegemaak. Die vertrek het vir 'n paar oomblikke stil gebly, totdat Rafal 'n kort laggie gelos het. Interessante jong man. Het ons ooreenkoms gered en ons selfs onderhandelingswenke gegee. Hy het na die span gedraai, Here, ons het 'n uur om die aanbieding voor te berei. Kom ons doen dit reggie. Terwyl die uitvoerende beampte hul plekke ingeneem het, het Eduard Venter gedagteryk gebly, sy blik vas op die deur waardeur Lukas uitgegaan het. Buite die indrukwekkende atlasgebou het Lukas onder die afdak gestop en die reën dopgehou wat steeds geval het. Sy hand het effens gebewe terwyl hy die R50 noot in sy beursie geberg het. Dit was nie vir die geld nie, hoewel hy dit desperaat nodig gehad het, maar vir die ingehoue emosie van die oomblik wat hy pas beleef het. Hy het sy selfoon uitgehaal en 'n nommer geskakel. Na 'n paar luitone het 'n vrouestem geantwoord. En, hoe was dit daar? Dit het goed gegaan, ma, het hy geantwoord, sy stem het die ingehoue emosie verraai. Ek het die gebou binne gegaan. Ek het Marais ontmoet. My God, Lukas. En het hy jou herken? Nee, maar een van die ouer direkteure wel. Hy het aan pa gedink toe ek die naam genoem het. En nou? Wat is die volgende stap? Lukas het diep asem gehaal en die reendruppels dopgehou wat poele op die sypaadjie gevorm het. Nou wag ons. Ek het die saad geplant. Ek het hulle onderhandeling gered deur die vertaalstelsel te gebruik wat pa ontwikkel het. Dit is net 'n kwessie van tyd voordat hulle dit besef. Seun, is jy seker hiervan? Jou pa het jare lank probeer bewys dat hy die stelsel geskep het en kyk wat gebeur het. Daardie man is te magtig. Vertrou my, ma, hierdie keer het ek bewyse wat selfs Rafal Marais nie kan ignoreer nie. Hy het die foon neergesit, die termiese rugsak reggeskuif en op sy motorfiets geklim wat langs die randsteen geparkeer was. Terwyl hy die engine aangeskakel het, het hy 'n laaste blik op die wolkekrabber gewerp wat indrukwekkend teen die grys lig gestaan het. Binne daardie gebou, 7 jaar gelede, het sy pa alles verloor, sy werk, sy reputasie en uiteindelik sy gesondheid. Die motorfiets het die laan afgeskiet en die reëngordyn deurgesny. Lukas het nog aflewerings gehad om te doen, rekeninge om te betaal en 'n noukeurige plan om uit te voer. 'n Plan wat hy voorberei het sedert hy, tussen sy oorlede pa se besittings, die bewyse gevind het dat Anton Smit, en nie Rafal Marais nie, die ware skepper was van die vertaalstelsel wat die aanvanklike fortuin van Horizon korporasies gemaak het. Terug in die vergaderingskamer het die span woes gewerk aan die voorbereidings vir die videokonferensie met die Kimtich uitvoerende beamptes.
Die dokument wat deur Lukas vertaal is in die aanbieding opgeneem en ingenieurs het die verbinding getoets om te verseker dat alles perfek sou werk. Rafal was egter afgelei. Iets in die onverwagse besoek van daardie jong afleweringsman het hom gepla. Hy het Eduard Venter genader wat besig was om dokumente op sy tablet te hersien. Eduard, hierdie Anton Smit. Wat het eintlik met hom gebeur? Die herdirekteur het sy blik opgelig, verbaas oor die vraag. Onthou u regtig nie, Rafal? Dit was 'n ingewikkelde saak. Verfris my geheue. Ons het oor die jare met honderde werknemers te doen gehad. Eduard het ongemaklik gehuiwer. Anton was ons hoofvertaler toe ons na Asië begin uitbrei het. Hy het Mandaryns, Koreaans, Japanees, Vietnamees gepraat, 'n linguistiese genie. Hy was die een wat die aanvanklike ontwikkeling van ons vertaalsagteware toesig gehou het. Rafal het sy voorkop gefrons. En daar was daardie dispuut. Anton het beweer dat die kernalgoritme van die sagteware sy skepping was, ontwikkel gedurende sy vrye ure. Toe ons die stelsel as eiendom van Horizon patenteer het, het hy ons gedagvaar. Ag ja, nou onthou ek. Rafal het sy oë vernou. 'n Ondankbare werknemer wat probeer om krediet te steel vir iets wat met die maatskappy se hulpbronne ontwikkel is. Eduard het ongemaklik gelyk. Wel, die saak is gesluit toe hy siek geword het en nie met die proses kon voortgaan nie. Hy het geweier om 'n skikking te aanvaar en is uiteindelik afgedank weens insubordinasie. En nou verskyn sy seun soos by toorkuns op die presiese oomblik dat ons vertaalstelsel faal en los die probleem op met 'n ISP-stokkie met sy pa se gereedskap. Rafal het aanhalingstekens in die lug gemaak, sy toon nou vol agterdog. Dit lyk nie vir jou te toevallig nie. Wat stel u voor? Dat die jong man ons stelsel gesaboteer het. Rafal het sy kop geskud. Ek weet nie. Maar ek wil hê jy moet een ding doen, ondersoek alles oor hierdie Lukas Smit. Ek wil weet waar hy studeer, waar hy woon, sy akademiese geskiedenis, of hy 'n kriminele rekord het, alles. En ook, hy het vir 'n oomblik gehuiwer. Ek wil hê jy moet die kode wat hy vandag gebruik het, vergelyk met ons oorspronklike stelsel. Kyk of daar ooreenkomste is. Eduard het geknik, verbaas oor die versoek. Dit sal toegang tot die stelselleers en die ontwikkelingsgeskiedenis vereis. Ek sal Marcus se magtiging nodig hê. Jy sal dit hê. Ek wil dit so gou as moontlik hê. Terwyl Eduard weggestap het, het Rafal weer deur die glasmuur na die storm gekyk. Sy berekenende verstand het reeds scenario's en strategieë uitgewerk. As daar iets was wat Rafal Marais goed kon doen, was dit om sy belange te beskerm. En as daardie jong afleweringsman enige soort bedreiging verteenwoordig het, sou hy voorbereid wees. In die klein woonstel in die Bo-Kaap het Lukas deernat ingekom en sy termiese rugsak langs die deur neergesit. Die eenkamer woonstel was beskeie maar georganiseer met boeke op improvisatoriese rakke gestapel en 'n klein altaar met 'n foto van 'n middeljarige man wat glimlag, Anton Smit, met 'n dekraanbril en 'n boek met Asiatiese karakters. Ek is hier, pa, het Lukas vir die foto gemompel, soos hy elke dag gedoen het. Ek het vandag daar ingekom. Ek het jou ISP-stokkie, jou stelsel, gebruik. Hulle het dit nie eens besef nie. Hy het sy nat klere uitgetrek en droë klere aangetrek. Terwyl hy kitsnoedels voorberei het, het sy selfoon weer gelei. Dit was Juliana, sy beste vriendin en universiteitskollega. Lou, waar was jy? Ek het jou die hele dag gesoek. Werk, jy. Aflewerings in die reën, soos altyd. Deur jou sosiale media. Daar is 'n plasing van jou wat woes rondgaan. Lukas het sy voorkop gefrons, verward. Waarvan praat jy? Ek het weke lank niks geplaas nie. Jy het dit nie geplaas nie. Dis 'n video van jou by Horizon Korporasies. Iemand het jou geneem waar jy 'n miljoen rand onderhandeling red en dit geplaas. Dit het reeds meer as 50.000 kykke. Lukas se bloed het gevries. Sy noedels het in die pot vergeet. Hy het vinnig die blaaier op sy selfoon oopgemaak en sy naam gesoek. Hy het gou die video gevind. Iemand het sy optrede in die vergaderingskamer diskreet opgeneem, van die oomblik dat hy as afleweringsman ingekom het tot sy verduideliking oor die Koreaanse eerbewyse. Die onderskrif het gelei: afleweringsman verneder multinasjonale uitvoerende beamptes en red biljoene rand se besigheid. Dit was nie in die planne nie, het hy gemompel en sy hart vinniger voel klop. Jy, ek moet ophang.
Ek bel jou later. Hy het die oproep beëindig en op die enigste stoel in die woonstel gaan sit, sy gedagtes het woes gewerk. Sy strategie het diskresie behels, geleidelike toenadering tot die maatskappy en die versameling van bewyse. Die virale video het alles verander, hy was nou blootgestel, sigbaar. Rafal Marais het sekerlik reeds geweet of sou binnekort weet. Sy selfoon het weer gelei. Onbekende nommer. Hallo. Lukas Smit. Die manstem aan die ander kant het professioneel, afsydig geklink. Ja, wie praat? Hier is Marcus Olivier van Horizon Korporasies. Ons het mekaar vandag ontmoet. Lukas het gevoel sy keel droog word. Ja, natuurlijk. Hoe kan ek help? Ek bel om 'n voorstel te maak. Meneer Rafal Marais was beïndruk met u vaardighede en wil graag oor 'n moontlike posisie in ons maatskappy praat. Kan ons môre om 10:00 'n vergadering reël? Lukas het sy oë toegemaak en diep asem gehaal. Dit was te vroeg, te vinnig. Maar ook was dit nie presies wat hy wou hê nie. Om die maatskappy binne te gaan, toegang tot die stelsels te kry, tot die bewyse wat sou bewys dat sy pa die ware skepper was van die sagte ware wat Marais se aanvanklike fortuin gemaak het. Ek sal daar wees, het hy uiteindelik geantwoord. Uitstekend. Ek sal 'n motor stuur om u te kom haal. Wat is u adres? Lukas het gehuiwer. Dit is nie nodig nie. Ek sal op my eie daar aankom. Soos u verkies. Vra om by die ontvangs aan te kondig. Ek sal u met graagte persoonlik ontvang. Toe die oproep geëindig het, het Lukas onbeweeglik gebly en na die foto van sy pa gekyk. Die plan het veel vinniger gevorder as wat hy voorsien het. Dit was 'n geleentheid, ja, maar ook 'n risiko. Rafal Marais was nie bekend vir sy vrygewigheid of vergifnis nie. As hy Lukas se ware bedoeling sou verdink. Sy selfoon het nog een keer gelei. Dit was sy maar Lukas, het jy die video gesien? Dit is oral. Hoe het dit gebeur? Ek weet nie, maar iemand in die vertrek moes dit diskreet opgeneem het. Ek is bekommerd. Jy weet hoe wraaksigtig daardie man is. Jou pa. Ek weet, het Lukas haar saggies onderbreek. Maar dit is ook 'n geleentheid. Hulle het my pas vir 'n vergadering môre genooi. Hulle stel belang om my aan te stel. In stilte aan die ander kant van die lyn. Seun, wees versigtig. Jou pa het hulle een keer vertrou. Dit sal hierdie keer anders wees. Ek het die ispstokkie, ek het die bewyse. En nou het ek hulle aandag. Lukas het weer na die foto van sy pa gekyk. Dit is tyd dat hulle Anton Smit se seun regtig leer ken. Die Atlasgebou het nog indrukwekkender gelyk onder die oggendlig. Die son het uiteindelik verskyn na 3 dae van konstante reën en sy strale het in die getinte glaspanele gereflekteer, wat die wolkekrabber in 'n blink monoliet teen die blou Kaapstad se lig verander het. Lukas het die trappe van die hoofingang opgestap, geklee in die beste klere wat hy besit het, 'n ligblou formele hemp, donker jaans en 'n blader wat hy by 'n universiteitskollega geleen het. Dit was nie 'n volledige uitvoerende drag nie, maar dit was jare verwyderd van die deurnatte afleweringsuniform van die vorige dag. By die luukse ontvangs het hy sy naam aan die ontvangsdame gegee, wat hom met 'n mengsel van nuuskierigheid en verrassing ondersoek het. Ag, jy is die afleweringsman wat die vergadering met die Koreane gered het sy opgemerk terwyl sy sy inskrywing in die stelsel geregistreer het. Almal praat daaroor. Lukas het net beleefd geglimlag, ongemaklik met die onverwagse erkenning. Ek het 'n vergadering met meneer Olivier om 10:00. Ja, hy het instruksies gelos. U kan direk opgaan. Sy het hom 'n besoekerskenteken gegee. 40ste verdieping. In die eksklusiewe huiser het Lukas verskeie kere diep asem gehaal en probeer om sy senuweeagtigheid te beheer. In die binnesak van die blazer het sy pa se ispstokkie soos lood geweeg, nie net vanweë die data wat dit bevat het nie, maar vanweë die emosionele betekenis om Anton Smit se nalatenskap terug te dra na die plek waar dit onwettig toegeëien is. Toe die deure op die 40ste verdieping oopgaan, het Marcus Olivier hom reeds in die gang ingewag en breed geglimlag. Lukas. Stiptelik, ek hou daarvan. Hy het sy hand uitgesteek vir 'n ferm handdruk. Kom saam met my. Rafal is gretig om met jou te praat. Terwyl hulle deur die elegante gange gestap het Lukas die nuuskierige blikke van die werknemers opgemerk. Sommige het gefluister toe hulle verbygegaan het, ander het hom openlik aangestaar.
Die virale video het hom sekerlik in 'n klein korporatiewe beroemdheid verander. Jou video het reeds 200.000 kyke oorskry, het Marcus opgemerk, asof hy sy gedagtes gelees het. Die internet is mal oor stories van gewone mense wat spesialiste oortref. Dit was nie my bedoeling om nuus te word nie, het Lucas geantwoord. Ek het net probeer help. En jy het regtig gehelp. Die vergadering met die Koreane was 'n totale sukses. Hulle was mal oor ons voorstel en was beïndruk met ons diep respek vir hulle kultuur. Marcus het gelag. Hulle weet skaars dat ons amper die ekwivalent van 'n feudale onderdanigheidsverklaring gestuur het. Hulle het by 'n vergaderingskamer aangekom wat kleiner was as die van die vorige dag, maar ewe elegant. Rafal Marais was reeds daar, saam met Eduard Venter en 'n vrou wat Lucas nie geken het nie, waarskynlik in haar 40er jare, met hare in 'n onberispelike bolla vasgemaak en 'n perfek passende grys pak. Rafal het opgestaan toe hy hom sien, sy berekende glimlag het nie sy koue oë bereik nie. Lucas Smit. Die man van die oomblik. Hy het na 'n stoel gewys. Sit asseblief. Dit is Christina Swart, ons regsdirekteur. Lucas het 'n effense rilling gevoel toe hy die vrou se titel hoor. Waarom sou 'n regsdirekteur teenwoordig wees by 'n eenvoudige werksonderhoud? Hy het almal se hande geskit en gaan sit met 'n regophouding en hande oor mekaar op die tafel, 'n posisie wat sy pa altyd gesê het selfvertroue sonder arrogansie toon. So het Rafal begin en in sy stoel agteroor geleun. Jy het ons gister gered. Ek veronderstel jy weet dat die onderhandeling met Kimtich 'n absolute sukses was. Ek is bly om dit te hoor, het Lucas beleefd geantwoord. Marcus het my vertel dat jy in jou 3de jaar van lettere en wysbegeerte aan die Universiteit Stellenbosch is. Indrukwekkend om universiteitsstudies en werk as afleweringsman te versoen. Rafal het vorentoe geleun. Maar ek moet erken, ek is nuuskierig, hoe beland die seun van 'n vertaler by koesaflewering, in plaas daarvan om sy pa se voetspore meer konvensioneel te volg? Die vraag het 'n toevallige toon gehad, maar Lucas het die ondersoek daarachter opgemerk. Eduard Venter het ongemaklik gelyk, terwyl Christina hom met 'n analitiese blik dopgehou het. My pa is 4 jaar gelede oorlede, het Lucas geantwoord en sy stem ferm gehou. Ons het in 'n moeilike finansiële situasie beland. My ma werk as 'n verpleegster en ek moes bydra tot die uitgawes terwyl ek studeer. Aflewerings bied buigsame ure. Rafal het stadig geknik. Ek is jammer oor jou pa. Eduard het my vertel dat hy hier by Horizon gewerk het. Ja, vir 3 jaar. En hy het in ingewikkelde omstandighede vertrek, soos ek verstaan. Die lig in die vertrek het skielik swaar geword. Lucas het sy blik op Rafal se vasgehou. Hy is onregverdig afgedank nadat hy die intellektuele eiendom van die vertaalstelsel wat hy help ontwikkel het, bevraagteken het. Christina Swart het in haar stoel reggeskuif, haar professionele gelaat het verhard. Rafal het egter net geglimlag. Ou korporatiewe dispute. Dit gebeur in die beste maatskappye. Hy het 'n afsydige gebaar met sy hand gemaak. Maar ons is hier om oor jou te praat, nie oor die verlede nie. Jou vertaalvaardighede is merkwaardig, en ek dink ons kan iets beter aanbied as om hamburgers in die reën af te lewer. Lucas het gevoel sy hart vinniger klop. Hy het die gebied betree wat hy wou, maar moes versigtig trap. Wat stel julle presies voor? Marcus het die woord geneem. Ons wil aanvanklike betaalde internskap in die tegnologie afdeling aanbied, met 'n fokus op die vertaalspan. Dit sal deeltyds wees, sodat jy jou studies kan voortsit. Die salaris sal R3000 per maand wees, plus voordele. Lucas het amper verstik. Dit was meer as wat hy in 3 maande as afleweringsman verdien het, 6 dae per week gewerk. En na die internskap, het hy gevra en sy kam te behou. As alles goed gaan, voltydse indiensneming, het Rafal geantwoord. Aanvangssalaris van R6000, loopbaanplan, moontlikheid om jou studies met ons korporatiewe beurs te voltooi. Die lig is die limiet vir uitsonderlike talente by Horizon. Dit was 'n aanloklike aanbod, presies die soort geleentheid waarvan sy pa altyd vir hom gedroom het. Die soort aanbod wat sy familie se lewe kon verander. En, nog belangriker, dit sou hom direkte toegang gee tot die maatskappy se interne stelsels, tot die bewyse wat hy moes versamel. Dit klink interessant, het hy versigtig geantwoord. Maar ek het 'n vraag, sou ek spesifiek werk met die vertaalstelsel wat ek gister gebruik het om die Koraanse dokumente te korrigeer? Rafal en Marcus het 'n vinnige blik gewissel.
Dit was Eduard wat geantwoord het. Eintlik het ons gedink om jou linguistiese kennis te benut vir die volgende generasie van die stelsel. Die huidige een is wel, soos jy self gesê het, dit is oudtyds. Ek verstaan. En wie het die huidige stelsel ontwikkel? 'n ongemaklike stilte het die vertrek gevul. Rafal het sy keel skoongemaak. Dit was 'n gesamentlike poging van ons tegnologiespan 'n paar jaar gelede. Lukas het stadig geknik en die spanning voel toeneem. Interessant. Die gereedskap wat ek gister gebruik het, van my pa se ispstokkie, lyk ongelooflik soortgelyk aan die argitektuur van julle stelsel. Christina Swart het uiteindelik by die gesprek aangesluit, haar stem professioneel en neutraal. Meneer Smit, dit is belangrik om te verduidelik dat alle stelsels wat ontwikkel is gedurende die tydperk waarin u pa hier gewerk het, die intellektuele eiendom van Horizon Korporasies is, soos in die kontrak vasgestel. Lukas het saggies geglimlag. Natuurlik, Dr. Swart. Behalwe natuurlik vir wat hy ontwikkel het voordat hy by die maatskappy aangesluit het of buite sy kontraktuele pligte. Die prokureur het haar oë vernou. Rafal het vinnig ingegryp. Laat ons ou regsaake op sy skuif. Ons is hier om jou 'n geleentheid aan te bied, Lukas. 'n Kans om jou toekoms te bou. Of om die verlede reg te stel, het Lukas voorgestel, sy toon vriendelik, maar ferm. Rafal het in sy stoel agteroor geleun en die jong man voor hom met nuwe belangstelling bestudeer. Jy is direk soos jou pa. Ek bewonder dit, self wanneer dit ongerieflik is. Hy het 'n berekende pouse geneem. Kom ons sit die kaarte op die tafel, wat wil jy regtig hê, Lukas? Dit was die opening waarop Lukas gewag het, maar dit het te vroeg in die spel gekom. Om sy bedoelings nou te openbaar, kon alles verwoes. Hy het vir 'n halwe waarheid gekies. Ek wil 'n billike geleentheid hê om my waarde te bewys. En miskien met tyd beter verstaan wat met my pa se werk gebeur het. Rafal het die antwoord vir 'n oomblik oorweeg, toe geglimlag, hierdie keer 'n opregte glimlag, amper bewonderend. Regverdig genoeg. Wanneer kan jy begin? Maandag, het Lukas geantwoord. Ek moet my universiteitsrooster organiseer en my huidige werk in kennis stel. Uitstekend. Rafal het opgestaan en sy hand uitgesteek. Welkom by Horizon Korporasies, Lukas Smit. Terwyl hy die hand geskit het van die man wat sy pa se loopbaan vernietig het, het Lukas 'n komplekse mengsel van emosies gevoel, tevredenheid oor die eerste stap in sy plan, angs oor die pad vorentoe, en 'n tikkie skuldgevoel omdat hy die vrygewigheid aanvaar het van die man wat hy beplan het om bloot te stel. Marcus sal die papierwerk hanteer, het Rafal voortgegaan. En Eduard kan vandag nog jou werkplek wys, sodat jy jouself kan vergewis. Eintlik het Christina ingegryp, moet ons eers die sekuriteits- en vertroulikheidsdokumente verwerk. Ek stel voor dat Lukas Vrydag terugkom om die kontrakte te onderteken, en dan kan Eduard die toer doen. Rafal se glimlag het kortliks gewankel. Altyd so protokolmatig, Christina. Maar jy is reg, soos altyd. Hy het na Lukas gedraai, Vrydag, dan. Om 9:00. Ek sal hier wees, het Lukas bevestig. Toe die vergadering geëindig het Marcus hom na die huiser vergesel, terwyl hy geanimeerd gepraat het oor die projekte wat aan die gang was en hoe waardevol Lukas se vaardighede sou wees. In die ingangsportaal, terwyl hulle vir die huiser gewag het die uitvoerende beampte terloops gevra. Terloops, daardie ispstokkie wat jy gister gebruik het, sou jy omgee as ons tegnologie afdeling daarna kyk. Die gereedskap wat jou pa ontwikkel het, kan nuttig wees vir ons nuwe stelsel. Lukas het beleefd geglimlag. Natuurlik. Wanneer ek amptelik begin, kan ons dit bespreek. Dit is 'n belangrike persoonlike aandenking, soos u kan dink. Marcus het geknik, hoewel sy glimlag 'n bietjie geforseerd gelyk het. Verstaanbaar. Wel, tot Vrydag dan. Toe die huiser aankom, het Lukas ingegaan en omgedraai. Marcus het hom steeds met 'n gedagteryk uitdrukking dopgehou. Die deure het toegemaak en Lukas het uiteindelik die asem wat hy nie besef het hy inhou nie, laat ontsnap. Ure later het Rafal Marais die stad van bo af sy kantoor dopgehou. Die vergadering met Lukas Smit het hom onrustig gelaat. Die jong man was intelligent, welsprekend en natuurlik talentvol, maar hy het ook die gewig van wrok gedra oor die behandeling wat sy pa ontvang het. Die deur het oopgegaan en Eduard het ingekom met 'n leer. Hy het gevra om die jong man te ondersoek. Rafal het 'n gebaar gemaak om hom te laat sit. En toe.
Lukas Anton Smit, 20 jaar oud. Woon saam met sy ma, Helena Alberts, verpleegster by Tygerberg Hospitaal. 3de jaar lettere en wysbegeerte aan die Universiteit Stellenbosch met spesialisasie in Oosterse tale. Uitstekende punte, veral in rekenaarlinguïstiek en vertaling. Werk vir 2 jaar as afleweringsman. Voor dit was hy 'n winkelassistent in 'n boekwinkel in die Bo-Kaap. Eduard het 'n pouse geneem. Geen kriminele rekord of dissiplinêre probleme nie. En wat van die pa? Eduard het ongemaklik gelyk. Anton Smit is 4 jaar gelede oorlede aan 'n hartaanval. Nadat hy Horison verlaat het, het hy as 'n vryskutvertaler gewerk, maar kon blykbaar nie beduidende kliënte kry nie. Volgens ons bronne het hy in die laaste jare finansiële probleme ondervind. Rafael het sy vingers op die tafel getrommel, gedagteryk. En die vertaalstelsel? Het jy vergelyk wat die seun gister gebruik het met ons oorspronklike kode? Dit is ingewikkeld. Eduard het in sy stoel rondgeskuif. Volgens die tegniese span is daar beduidende ooreenkomste in die basisalgoritme. Meer as wat deur toeval verwag sou word. So die seun gebruik ons eie kode teen ons. Of Eduard het gehuiwer en sy woorde versigtig gekies, miskien is daar 'n mate van waarheid in die beweringe wat Anton Smit destyds gemaak het. Rafael het sy blik verhard. Jy weet baie goed dat daardie saak gesluit is. Daar was nie genoeg bewyse nie. Omdat hy siek geword het voordat hy dit kon voorlê, Rafael. En jy weet daar was aansienlike druk op hom om op te gee. Heropen ons nou hierdie bespreking, Eduard? Na 7 jaar. Die veteraner direkteur het gesig. Ek stel net voor dat die seun dalk iets tussen sy pa se besittings gevind het. Iets wat die regsposisie van die stelsel se intellektuele eiendom kon bemoeilik. Rafael het weer na die venster gestap, sy hande agter sy rug gekruis. Dis hoekom ek hom aangestel het. Beter om hom binne die maatskappy te hê, waar ons hom kan monitor, as buite waar hy weet wat beplan. En as hy bewyse versamel vir 'n nuwe saak, dan sal ons dit weet voordat hy dit kan gebruik. Rafael het omgedraai, sy gelaat vasberade. Ek wil hê jy moet hom dophou, Eduard. Wees vriendelik, wen sy vertroue. Vind uit wat hy regtig van plan is. En as hy regtig bewyse het dat sy pa die stelsel geskep het. Rafael het koud geglimlag. Dan sal ons hom moet oortuig dat dit die beste vir almal is om daardie inligting privaat te hou. Eduard het sy voorkop gefrons. Hoe? Jy het gesien hoe hy leef, wat hy opgegee het om sy ma te onderhou. Elke man het sy prys, Eduard. Ons moet net uitvind wat Lukas Smitsen is. Hy het 'n pouse geneem. Tensy hy soos sy pa is, hardkoppig eerlik tot die einde toe. En as hy is, Rafael se glimlag het verdwyn. Dan het ons 'n probleem. En jy weet hoe ek probleme hanteer. Eduard het stadig geknik en vertrek, Rafael alleen gelaat met sy gedagtes en die panoramiese uitsig oor die stad wat, van so hoog af, net soos 'n skaakbord gelyk het waar pionne na willekeur geskuif kon word. In die klein woonstel in die Bo-Kaap het Lukas voor sy skootrekenaar gesit, die ISP-stokkie ingeprop. Op die skerm was lyne kode en dokumente in dopgehou georganiseer, alles jare tevore noukeurig deur sy pa gekatalogiseer. Sy selfoon het gelei. Dit was Juliana. En hoe was die onderhoud? Ek het die internskap gekry, het Lukas geantwoord, sonder om sy oë van die skerm af te haal. Ek begin maandag. Dis ongelooflik, Lee. Stel jou voor van afleweringsman tot multinasionale intern oornag. Betaal hulle jou goed? 3000 per maand. Juliana het gevleit. Sjoe. Dis meer as wat baie gegradueerdes verdien. Jy moet in die 7de hemel wees. Lukas het gehuiwer. Dis ingewikkeld, jy. Hoekom? Dis die maatskappy wat jou pa se lewe moeilik gemaak het. Ek verstaan die huiwering, maar miskien is dit 'n kans vir 'n nuwe begin. Om sy naam van binne af skoon te maak. Miskien. Lukas het 'n spesifieke dokument oopgemaak, die oorspronklike ontwikkelingsrekord van die vertaalstelsel, met datums, tye en digitale handtekeninge wat bewys het dat sy pa die basisalgoritme geskep het lank voordat hy by Horison aangesluit het. Of miskien is dit tyd dat die waarheid uitkom. Lee, jy dink nie daaraan om iets dom te doen nie, is jy? Daardie ou is 'n biljoener, hy het baie duur prokureurs. Moenie bekommerd wees nie. Ek het 'n plan. Lukas het sy skootrekenaar toegemaak.
En nou het ek direkte toegang tot die maatskappy. Nadat hy die foon neergesit het, het Lukas na die klein altaar met die foto van sy pa gegaan. Anton Smit het van die foto geglimlag, onbewus daarvan dat jare na sy dood, die stelsel wat hy geskep het, en wat van hom gesteel is, steeds gebruik sou word, wat miljoene genereer vir die maatskappy wat hom as 'n ongerief afgedank het. Ek het beloof, pa, het Lukas gemompel en die foto aangeraak. Ek het beloof dat jou naam skoongemaak sou word, dat almal die waarheid sou weet. En nou het ek die kans om daardie belofte na te kom. Lukas het die ispstokkie versigtig in sy sak geberre en homself voorberei om te slaap. Die volgende dag sou deurslag gewend wees. Rafael Marais het hom genooi om sy domein binne te gaan, gedink hy is in beheer. Min het hy geweet dat hy die Trojaanse perd ingelaat het. Lukas se eerste week by Horizon Korporasies het verloop soos 'n vreemde droom. Die jong man wat net 10 dae tevore kos in die reën afgelewer het, het nou 'n werkstasie op die 38ste verdieping beset met uitsig oor die stad, 'n nuutste rekenaar en 'n korporatiewe kenteken om sy nek. Die tegnologiese ontwikkelingsspan het hom met 'n mengsel van nuuskierigheid en respek ontvang. Die virale video wat sy oomblik van glorie vasgevang het, het Lukas in 'n klein beroemdheid binne die maatskappy verander. Sommige het hom met opregte bewondering behandel, ander, veral die ouer ingenieurs, met 'n slegs gedeeltelik verborge skeptisisme. Karel Richter, tegniese leier van die vertaalspan, was een van daardie skeptici. Man in sy 50er jare met 'n dikraambril en grys hare wat altyd deurmekaar was, het Lukas dopgehou met die intensiteit van 'n wetenskaplike wat 'n seldsame spesie bestudeer. "So jy het Koreaans by jou pa geleer," het Karel gevra tydens middagete in die uitvoerende kafeteria op Lukas se 4de dag by die maatskappy. "Ja." Hy was vlot in 5 Asiatiese tale. "En jy?" Lukas het beskeie sy skouers opgetrek. "Slegs 3. Koreaans, Mandaryns en 'n bietjie Japanees." Karel het stadig geknik. "Indrukwekkend vir iemand so jonk. En wat van die vertaalhulpmiddels wat jy daardie dag gebruik het?" Hulle was regtig gevorderd. Lukas het die ondersoek wat as 'n toevallige gesprek vermom was, opgemerk. Hy het die bekende gewig van die ispstokkie in sy sak gevoel. Hy het dit nooit agtergelaat nie, dit altyd by hom gehou as 'n soort talisman. "Basiese gereedskap wat my pa vir sy vryskutwerk ontwikkel het," het hy versigtig geantwoord. "Niks te gesofistikeerd nie. Tog kon hulle probleme regstel wat ons 15 miljoen rand stelsel nie opgespoor het nie." Karel het sonder humor geglimlag. "Interessant, nie waar nie? Tegnologie gaan nie altyd oor hoeveel dit kos nie, maar oor hoe goed dit ontwerp is," het Lukas saggies geantwoord en die ouer ingenieur se blik volgehou. Betekenisvolle stilte het tussen hulle gehang. Karel het gelyk of hy iets meer wou sê toe Marcus Olivier met sy gewone glimlag na die tafel gekom het. "Hoe gaan dit met ons nuwe vertaalgenie?" het hy vrolik gevra en Lukas se skouer geklop. "Pas jy goed aan?" "Perfek," het Lukas geantwoord, dankbaar vir die onderbreking. "Uitstekend. Rafael wil jou om 2 uur sien." "Sy kantoor." Karel het sy wenkbroue gelig, duidelik verbaas. "Rafael self. Interessant. Ek is 12 jaar in die maatskappy en ek kan op my vingers tel hoeveel keer ek daardie kantoor binne gegaan het." Marcus het sy skouers opgetrek, maar daar was 'n subtiele spanning in sy glimlag. Die uitvoerende hoof hou daarvan om belowende talente noukeurig op te volg. Toe Marcus weggestap het, het Karel vorentoe geleun en sy stem verlaag. "Raad, seun, pas op vir Rafael Marais. Hy is nie die soort man wat aanstoot vergeet nie of wat bedreigings vir sy nalatenskap verdra nie." "Ek doen net my werk," het Lukas geantwoord en sy toon neutraal gehou. "Ek het jou pa geken, weet jy," het Karel opgemerk en Lukas verras. "Ons het saamgewerk aan die begin van die vertaalstelsel. Hy was briljant, selfs visionêr." Lukas het gevoel sy keel trek toe. "Glo jy dat hy die oorspronklike stelsel geskep het?" Karel het versigtig rondgekyk voordat hy geantwoord het. "Kom ons sê dat ek dit altyd vreemd gevind het hoe die projek van koers verander het nadat hy vertrek het. Rafael het natuurlik altyd die krediet gekry, maar daar was leemtes wat net Anton blykbaar kon vul. Hy het 'n pouse geneem. Dis hoekom ek dit interessant vind dat sy seun, met behulp van sy pa se gereedskap, 'n probleem kon oplos wat ons hele huidige span verward gelaat het." Toevallighede gebeur, het Lukas opgemerk en die ingenieur se reaksie bestudeer.
In die wetenskap en tegnologie glo ons selde in toevallighede, het Karel geantwoord en opgestaan om te vertrek. Sterkte met jou vergadering met Rafal. Om presies 2 uur het Lukas aan die deur van die uitvoerende hoof se indrukwekkende kantoor geklop. Die sekretarisse het hom aangekondig en met 'n gebaar aangedui dat hy moes ingaan. Die ruimte was nog indrukwekkender as die vergaderingskamers, groot, versier met oorspronklike kontemporêre kuns en gemeubileer met stukke wat waarskynlik meer gekos het as alles wat Lukas besit het. Rafal was aan die telefoon en het vlot Engels met 'n internasionale kontak gepraat. Hy het Lukas met 'n gebaar aangedui om te sit en die gesprek vir nog 'n paar minute voortgesit, asof om sy globale belangrikheid te demonstreer en die jong man te laat wag. Jammer hiervoor, het hy uiteindelik gesê en die foon neergesit. Besigheid in Europa. Altyd ingewikkeld met die tydsverskil. Geen probleem nie, het Lukas beleefd geantwoord. Rafal het hom vir 'n oomblik bestudeer met 'n ligte glimlag op sy lippe. So, hoe is jou ervaring by Horizon? Fascinerend. Die span is talentvol en toegang tot die nuutste infrastruktuur maak 'n groot verskil. Beter as om hamburgers in die reën af te lewer, veronderstel ek. Lukas het sy uitdrukking neutraal gehou. Elke werk het sy waarde en sy uitdagings. Rafal het saggies gelag. Diplomaties. Jou pa was ook so, totdat hy besluit het dat hy moes veg vir dit waarin hy geglo het. Hy het in sy stoel agteroor geleun. Weet jy hoekom ek gevra het om jou te sien, Lukas? Ek veronderstel u wil 'n verslag oor my integrasie hê. Nie heeltemal nie. Rafal het 'n laai oopgemaak en 'n tablet uitgehaal, wat hy oor die tafel na Lukas geskuif het. Ek wou jou iets wys. Op die skerm was 'n geskandeerde regsdokument, Anton Smit se oorspronklike dienskontrak met Horizon Korporasies, 7 jaar tevore onderteken. 'n Spesifieke klousule was uitgelig. Alle uitvindings, stelsels, algoritmes of intellektuele eiendom wat deur die werknemer ontwikkel is gedurende die kontrakperiode, binne of buite werktyd, direk of indirek verwant aan die maatskappy se bedryfsgebied, sal as die eksklusiewe eiendom van Horizon Korporasies beskou word. Jou pa het dit op die eerste dag onderteken, het Rafal terloops opgemerk. Soos al ons werknemers. Lukas het die dokument ondersoek en sy uitdrukking neutraal gehou ten spyte van die groeiende woede. Ek is bekend met sulke klousules. Dan verstaan jy dat, wetlik, enige stelsel wat hy hier gewerk het, aan die maatskappy behoort. Rafal het vorentoe geleun. Insluitend die vertaalstelsel waarvoor hy ons probeer dagvaar het. Lukas het sy blik van die tablet af opgelig. 'n Interessante teorie. Moeilik om na soveel jare te bewys, dink jy nie? Miskien nie so moeilik soos dit lyk nie. 'n Gespanne stilte het tussen hulle geheers. Rafal het uiteindelik geglimlag, 'n glimlag wat nie sy oë bereik het nie. Laat ons die verlede agterweë laat, Lukas. Ek is regtig beïndruk met jou vaardighede en ek glo jy het 'n blink toekoms hier. Trouwens, ek oorweeg om jou vordering te versnel. Hy het 'n berekende pouse geneem. Wat sou jy sê van 'n salaris van R10.000 per maand, met onmiddellike voltydse indiensneming? Lukas het die impak van die aanbod gevoel, meer as dubbel die reeds ruim bedrag wat aanvanklik beloof is. Dit was genoeg geld om sy lewe en die van sy ma heeltemal te verander. Dis 'n ruim aanbod, het hy versigtig geantwoord. Veral vir iemand wat nog studeer. Uitsonderlike talente verdien uitsonderlike vergoeding. Rafal het geglimlag. Natuurlik sal dit jou totale toewyding vereis. Jy sal die universiteit tydelik moet verlaat. En my studies op sy skuif. Net uitstel. Die maatskappy kan jou voltooiing later finansier, by 'n selfs beter instelling. Dink aan die geleenthede, Lukas, internasionale reise, verbetering by globale tegnologiesentrums. Die soort ervaring wat jou pa sou wou hê jy moes hê. Die vermelding van sy pa het Lukas getref soos 'n berekende slag. Rafal het met sy emosies gespeel en probeer om hom deur die herinnering aan Anton te manipuleer. Hoekom hierdie aanbod nou, het Lukas direk gevra. Ek het skaars 'n week van internskap voltooi. Rafal het agteroor geleun en hom bestudeer. Kom ons sê ek sien 'n bietjie van myself in jou. Vasberade, intelligent, met iets om te bewys. En wat dink jy het ek om te bewys? Dat jy beter is as jou pa. Rafal het Lukas se reaksie noukeurig dopgehou. Dat jy sy skaduwee kan oorkom en jou eie nalatenskap kan bou, in plaas daarvan om vasgevang te wees in ou dispute.
Lukas het sy kalmte behou, ten spyte van die eisige woede wat hy voel groei het. 'n Interessante perspektief. Dink daaraan as 'n geleentheid vir versoening. Horison en die Smit-familie uiteindelik in vrede. Rafael het sy hand uitgesteek. Wat sê jy? Het ons 'n ooreenkoms? Lukas het na die uitgestrekte hand gekyk, presies wetende wat gebeur. Rafael het nie versoening aangebied nie, hy het stilte aangebied. R10.000 per maand om die onreg wat teen sy pa gepleeg is te vergeet, om die bewyse wat hy besit het te begrawe, om die waarheid te verkoop vir finansiële gemak. Dit was aanloklik. Duister aanloklik. Ek moet dink, het Lukas uiteindelik geantwoord, sonder om die handdruk te aanvaar. Dit is 'n belangrike besluit. Rafael se glimlag het vir 'n oomblik gewankel, maar het gou herstel. Natuurlik, verstaanbaar. Neem jou tyd. Teen Maandag sou dit pas. Maandag het Lukas ingestem en opgestaan. Dankie vir die aanbod, meneer Marais. Rafael, asseblief. Ons is nou feitelik vennote. Lukas het beleefd geknik en uitgegaan, Rafael se blik op sy rug gevoel. In die huiser alleen het hy uiteindelik die masker van kalmte laat val. Sy hande het gebewe van woede en verontwaardiging. Rafael het probeer om hom te koop met die geld en die aansien wat hy sy pa geweier het. Toe die deure op die tegnologie afdeling se verdieping oopgegaan het, het Lukas sy kalmte herwin. Hy het na sy werkstasie teruggekeer, waar hy die res van die middag voorgegee het om te konsentreer terwyl sy gedagtes aan 'n plan gewerk het. Rafael het gedink hy kan sy stilte koop. Hy was op die punt om te ontdek dat sommige nalatenskappe onbetaalbaar is. Aan die einde van die werksdag, terwyl die meeste werknemers vertrek het, het Lukas by sy werkstasie gebly, oënskynlik gekonsentreerd op 'n vorderingsverslag. In werklikheid het hy gewag vir die regte oomblik om die volgende fase van sy plan uit te voer. Karel Richter het by sy tafel verskyn, sy baadjie reeds aan om te vertrek. Werk jy laat in die eerste maand? Pas op, hulle sal dit altyd van jou verwag. Lukas het geglimlag. Net besig om 'n paar analises te voltooi. Karel het vir 'n oomblik na die skerm gekyk, toe sy stem verlaag. Lukas, ek weet nie presies wat tussen jou en Rafael gebeur nie, maar ek het hierdie film al voorheen gesien. Met jou pa. Wat bedoel jy? Eers die ruim aanbod. Dan die voorwaardes. Uiteindelik, wanneer hy nie kry wat hy wil hê nie, Karel het gehuiwer. Wel, kom ons sê Rafael Marais is nie bekend daarvoor dat hy nederlaag genadiglik aanvaar nie. Lukas het 'n rilling gevoel. Dink jy ek is in gevaar? Nie fisies nie, as dit is wat jy vra. Rafael is baie dinge, maar hy is nie 'n skurk nie. Karel het senuweeagtig sy bril reggeskuif. Maar jou reputasie, jou loopbaan, jou toekomstige geleenthede, dit alles kan met 'n oproep van hom verdwyn. Soos met my pa gebeur het. Karel het ernstig geknik. Anton was briljant, maar naïef. Hy het geglo dat die waarheid van self sou seëvier. Hy het nie besef dat, in hierdie wêreld, die waarheid mag nodig het om gehoor te word nie. En jy? Wat glo jy? Die ouer ingenieur het gelyk of hy die vraag diep oorweeg. Ek glo jou pa het meer verdien as wat hy gekry het. En dat jy 'n gevaarlike spel speel. Hy het sy hand op Lukas se skouer geplaas. Wat jou plan ook al is, wees versigtig. En weet dat nie almal hier lojaal aan Rafael is nie. Met dit het Karel weggestap en Lukas met sy gedagtes gelaat. Die gesprek het sy vermoedens bevestig, daar was ander in die maatskappy wat die waarheid oor die vertaalstelsel geken het. Mense wat sy pa se verhaal kon staaf, as hulle die moed gehad het om te praat. Toe die afdeling uiteindelik leeg was, het Lukas nog 15 minute gewag voordat hy opgetree het. Met vinnige en presiese bewegings het hy sy ISP-stokkie in die rekenaar geplaas en 'n klein program uitgevoer wat sy pa jare tevore ontwikkel het. Diagnostiese hulpmiddel wat die argitektuur van sagteware stelsels kon analiseer en strukturele patrone kon identifiseer. As hy kon bewys dat die huidige horisonstelsel die fundamentele struktuur van sy pa se oorspronklike algoritme gedeel het, die algoritme wat ontwikkel is voordat hy by die maatskappy aangesluit het, sou hy konkrete bewyse van die onregmatige toeëning hê. Die program het die interne stelsels begin deursoek, kodestrukture, programmeringspatrone, digitale handtekeninge vergelyk. Enige ooreenstemming sou gedokumenteer en gedateer word, wat 'n digitale forensiese rekord geskep het. Lukas het die deur dopgehou terwyl die program gewerk het.
Wat hy gedoen het, was nie presies onwettig nie. As 'n werknemer van die afdeling het hy wettige toegang tot die kode gehad, maar sy bedoeling sou beslis nie deur die bestuur waardeer word nie. Na 20 gespanne minute het die program sy analise voltooi. Lucas het vinnig die resultate hersien, 'n glimlag van tevredenheid het op sy gesig gevorm. Die bewyse was duidelik en onweerlegbaar. Die kern van Horizon se vertaalstelsel was feitelik identies aan die prototipe wat sy pa 2 jaar voor sy indiensneming by die maatskappy ontwikkel het. Die vingerafdrukke was oral spesifieke kodestrukture, kommentaar in 'n spesifieke styl, selfs sommige veranderlike name was dieselfde. Nog belangriker, die program het metadata in die oudste layers van die stelsel geïdentifiseer wat datums en Anton Smit se digitale handtekening bevat het. Lucas het al die bewyse na sy ISP-stokkie gekopieer, sy spore versigtig uit die stelsel uitgevee en homself voorberei om te vertrek. Terwyl hy die rekenaar afgeskakel het, het 'n stem agter hom amper laat skrik. "Werk hier laat, meneer Smit." Lucas het omgedraai, sy hart het vinniger geklop om Eduard Venter 'n paar meter verder te vind, wat hom met 'n neutrale uitdrukking dopgehou het. Net besig om 'n paar verslae af te handel, het Lucas geantwoord en probeer om sy stem kalm te hou terwyl hy diskreet die ISP-stokkie verwyder en in sy sak geberre het. Eduard het stadig geknik. "Bewonderenswaardige toewyding. Jou pa was ook so, die eerste om te kom, die laaste om te gaan." Lucas het sy tafel klaar georganiseer en 'n toevallige toon gehou. "Het u direk met hom gewerk?" "Vir byna 3 jaar. Ek was destyds herdirekteur, soos ek nou is." Eduard het nader gekom, sy gelaat het versag. Hy was 'n merkwaardige man. Hardkoppig, maar briljant. Hy het goed van u gepraat, het Lucas gelieg en die uitvoerende beampte se reaksie getoets. Het gesê u was een van die min wat hom met respek behandel het. Eduard het opreg geraak gelyk. "Ek het probeer om die dispuut te bemiddel, weet u. Toe die probleme met die stelsel se intellektuele eiendom begin het. Ek het 'n skikking voorgestel, gedeelde erkenning." Hy het swaar gesig. Rafal het geweier. Het gesê dit is alles of niks. Lucas het 'n steek van hoop gevoel. Hier was 'n potensiële bondgenoot, iemand met bevoorregte inligting en blykbaar 'n sin vir geregtigheid. "Hoekom vertel u my dit?" Eduard het Lucas vir 'n oomblik bestudeer, asof hy evalueer hoeveel hy hom kon vertrou. "Rafal het my gevra om jou dop te hou. Hy is bekommerd oor jou ware bedoelings in die maatskappy." Lucas het die veteraan uitvoerende beampte se blik volgehou. "En wat dink jy is my ware bedoelings?" "Ek dink jy wil geregtigheid vir jou pa hê." Eduard het 'n betekenisvolle pouse geneem. "Die vraag is, watter prys is jy bereid om daarvoor te betaal?" "Wat bedoel u?" "Rafal het jou vandag R10.000 per maand aangebied, 'n ruim aanbod vir 'n student." "Hoe weet u dit?" "Ek weet baie dinge wat in hierdie maatskappy gebeur, Lucas. Dis my werk." Eduard het sy arms gekruis. "Wat gaan jy doen? Die geld aanvaar en die verlede vergeet, of jou ondersoek voortsit?" Lucas het die kritieke oomblik besef waarin hy hom bevind het. Eduard kon 'n waardevolle bondgenoot wees of 'n spioen van Rafal wat elke woord van hom rapporteer. Hy het besluit om 'n halwe waarheid te waag. "Ek oorweeg nog steeds die aanbod. Dis baie geld." Eduard het stadig geknik. "Ja, dis dit. Meer as wat jou pa ooit hier verdien het." Hy het omgedraai om te vertrek, maar het by die deur gestop. "Net 'n raad, Lucas, wat jou besluit ook al is, maak seker dat jy daarmee kan saamleef vir die res van jou lewe." Toe Eduard uiteindelik uitgegaan het, het Lucas die asem wat hy ingehou het, laat ontsnap. Die ontmoeting het hom ontstel en met nog meer vrae gelaat. Het die herdirekteur werklik met sy saak gesimpatiseer of het hy net sy bedoelings vir Rafal ondersoek? Een ding was seker, die spel het meer kompleks en gevaarlik geword. Lucas het die ISP-stokkie in sy sak aangeraak, wat nou nie net die herinneringe van sy pa gedra het nie, maar konkrete bewyse van 'n korporatiewe onreg wat die fondamente van Horizon korporasies kon skud. Die vraag wat hom spook, terwyl hy die gebou verlaat en die Kaapstadse nag ingegaan het, was dieselfde as wat Eduard hom gevra het: watter prys was hy bereid om vir geregtigheid te betaal? Die naweek het in 'n warrelwind van emosies vir Lucas verloop. Elke uur wat verbygegaan het hom nader gebring aan die besluit wat hy maandag sou moes neem, om Rafal se ruim aanbod te aanvaar en die verlede te begrawe, of om voort te gaan met sy plan van geregtigheid vir sy pa, met al die risiko's wat dit behels het.
Sondag aand, terwyl hy aan die tafel in die klein kombuis van die woonstel wat hy met sy ma gedeel het, gesit het, het Lukas uiteindelik al die besonderhede van sy ontdekking gedeel. Ek het die definitiewe bewys gekry, ma, het hy gesê en die skootrekenaar oopgemaak en die leers wat uit die horisonstelsel onttrek is, gewys. Hulle vertaalstelsel gebruik die algoritme wat pa ontwikkel het nog voordat hy by die maatskappy aangesluit het. Dit is alles hier, digitale handtekeninge, datums, metadata wat bewys dat die oorspronklike werk syne is. Helena Alberts, 'n vrou in haar 40er jare wie se gesig nog spore van jeugtige skoonheid gedra het ten spyte van die tekens van moegheid en kommer, het die skerm met angs ondersoek. En wat beplan jy om daarmee te doen? Rafal Marais het 'n span baie duur prokureurs en invloed oral. Maar hy het nie die waarheid aan sy kant nie. Lukas het die skootrekenaar toegemaak. En nou het ons 'n manier om dit te bewys. Helena het gesig en haar hand deur die grys hare wat by haar slape begin verskyn het, gevee. Jou pa het ook so gedink, Lukas. Hy het gedink die waarheid sou van self seëvier. Die verskil is dat pa siek geword het voordat hy die saak tot die einde kon voer. En hy het nie die konkrete bewyse gehad wat ek nou het nie. En hierdie man, hierdie Rafal, bied jou R10.000 per maand aan. Helena het haar kop geskud, ongelowig. Dis meer as wat ek na 20 jaar as verpleegster verdien. Hy bied my nie 'n salaris aan nie, maar hy bied my 'n omkoopgeld aan. Lukas het opgestaan, onrustig. Hy wil hê ek moet stil bly, die geld aanvaar en vergeet wat hy met pa gedoen het. En wat sal gebeur as jy weier? As jy voortgaan met hierdie plan van blootstelling? Helena het haar seun se hand vasgehou. Jy is briljant, Lukas, jy was nog altyd. Maar jy is jonk en ken nie die mag wat mense soos Rafal Marais het nie. Hy kan jou loopbaan vernietig nog voordat dit begin. Moet ek dan bloot die geld aanvaar? My pa se nagedagtenis verraai vir finansiële gemak. Helena het vir 'n oomblik haar oë toegemaak. Toe sy dit weer oopmaak, was daar 'n hernieude vasberadenheid in haar blik. Jou pa sou trots wees om die man te sien wat jy geword het, Lukas. Trots op jou integriteit, op jou moed. Sy het haar seun se hand met meer krag vasgehou. Wat jou besluit ook al is, ek sal aan jou kant wees. Ek vra net dat jy versigtig is. Rafal Marais is nie die soort vyand wat jy direk in die gesig staar nie. Lukas het geknik en die gewig van die besluit op sy skouers gevoel. Ek het 'n plan, maar dit is nie om hom direk te konfronteer nie, maar om die waarheid bloot te stel op 'n manier wat hy nie kan beheer of ontken nie. Hoe? Lukas het vir 'n oomblik gehuiwer, toe besluit om dit te deel. Onthou jy die video wat viraal gegaan het? Dit was net die begin. Mense is mal oor Dawid teen Goliat stories, die jong afleweringsman wat die biljoen-rand onderhandeling gered het. Stel jou voor wanneer hulle weet dat hierdie selfde jong man die seun is van die ware skepper van die stelsel, wat onregverdig deur dieselfde maatskappy behandel en afgedank is. Helena het bleek geword. Jy wil dit openbaar maak. Op die internet. Met al die bewyse gedokumenteer en verifieerbaar. Nie net beskuldigings nie, maar konkrete bewyse. Lukas het weer die skootrekenaar oopgemaak en 'n dokument gewys wat hy gedurende die naweek voorberei het, 'n gedetailleerde uiteensetting van die verhaal, van die aanvanklike ontwikkeling van die stelsel deur Anton, deur die onregmatige toeëning deur Rafal tot die huidige oomblik. Dit is gevaarlik, seun. Gevaarliker is om mense soos Rafal toe te laat om voort te gaan om ander se werk en drome te steel sonder gevolge. Helena het haar seun vir 'n lang oomblik dopgehou en in hom dieselfde hardnekkige vasberadenheid herken wat sy so bewonder het in Anton. Jou pa het altyd gesê daar is 2 soorte moed, het sy saggies opgemerk. Die impulsiewe moed wat ons laat instorm sonder om die gevolge te oorweeg, en die strategiese moed wat ons die risiko's laat bereken en steeds voortgaan, maar op die pad wat die beste kanse op sukses bied. Lukas het geglimlag en die wysheid in sy pa se woorde, oorgedra deur sy ma, herken. En watter een dink u demonstreer ek nou? Dit sal net die tyd leer. Helena het opgestaan en haar seun se voorkop gesoen. Beloof net dat jy versigtig sal wees. Ek het reeds jou pa aan hierdie stryd verloor. Ek kan jou ook nie verloor nie. Ek beloof, maar ek sal versigtig wees. Toe Helena gaan slaap het Lukas aan die tafel gebly en sy plan hersien. Die strategie was duidelik in sy gedagtes. Hy sou nie Rafal se aanbod aanvaar nie, maar sou hom ook nie direk konfronteer nie.
In plaas daarvan sou hy sy verhaal en die bewyse deel met 'n ondersoekende joernalis wat belangstelling getoon het na die virale video, Marily Fauci, bekend vir verslae oor korporatiewe etiek en intellektuele eiendom. Marily het reeds daartevore kontak gemaak, geïntrigeer deur die verhaal van die afleweringsman wat argaïese Koreaans bemeester het. Lucas het aanvanklik vermy om te veel besonderhede te gee, maar het haar nou gesien as die perfekte kanaal om die waarheid bloot te stel op 'n manier wat Rafal nie eenvoudig kon onderdruk nie. Met hernieuwde vasberadenheid het Lucas 'n e-pos aan die joernalis gestuur en 'n ontmoeting so gou as moontlik versoek. Die antwoord het feitelik onmiddellik gekom. Sy was die volgende oggend beskikbaar, voordat Lucas sy antwoord aan Rafal moes gee. Die plan was aan die gang. Die volgende oggend het Lucas Marily Fauci ontmoet in 'n diskrete koffiewinkel in die middestad, ver van die waaksame oë van Horizon Korporasies. Die joernalis, 'n vrou van ongeveer 30 jaar met skerp oë en 'n selfversekerde houding, het aandagtig geluister terwyl hy die hele verhaal vertel het, van sy pa se baanbrekerswerk aan die vertaalstelsel tot Rafal se onlangse aanbod. En het jy konkrete bewyse van hierdie beweringe, het sy gevra nadat Lucas sy verhaal voltooi het. Lucas het geknik en haar 'n ispstokkie gegee. Alles is hier, die oorspronklike kode wat my pa ontwikkel het voordat hy by Horizon aangesluit het, vergelykings met die maatskappy se huidige stelsel, rekords van datums en metadata wat die kronologie bewys, selfs interne korrespondensie wat toon dat sommige uitvoerende beamptes bewus was van die ware outeurskap. Marily het die ispstokkie in haar skootrekenaar geplaas en vinnig die leers ondersoek. Haar oë het groot geword na mate sy die omvang van die bewyse opgeneem het. Dit is buitengewoon, Lucas 'n volledige verhaal van die onregmatige toeëning van intellektuele eiendom in detail gedokumenteer. Sy het die jong man met nuwe bewondering aangekyk. "Hoekom kom jy na my toe? Jy kon dit direk na prokureurs neem, Horizon vir miljoene dagvaar. En jare se regstryd teen 'n korporatiewe regspan wat waarskynlik die saak sou kon sleep totdat dit nie meer die moeite werd was nie." Lucas het sy kop geskit. "My pa het daardie pad probeer. Hy het in die proses siek geword en uiteindelik alles verloor, sy werk, sy reputasie, uiteindelik sy gesondheid. Ek wil nie net geregtigheid in die howe hê nie, ek wil geregtigheid in die hof van die openbare mening hê." "Ek verstaan." Marily het 'n slukkie koffie geneem, gedagteryk. "Sodra dit gepubliseer word, sal daar geen terugkeer wees nie, Lucas. Rafal Marly sal alles teen jou inspan. Ek reken daarop." Marily het haar oë vernou geïntrigeer. "Jy het 'n groter plan, nie waar nie?" Lucas het diskreet geglimlag. "Kom ons sê Rafal is nie die enigste met strategiese bondgenote binne Horizon nie. Carl Richter." Eduard Venter het Marily gevra en haar kennis van die maatskappy se struktuur getoon. "Ek verkies om nie name te bevestig nie. Maar kom ons sê daar is mense in die maatskappy wat die waarheid ken en moeg is vir Rafal se leierskapstyl." Die joernalis het haar skootrekenaar toegemaak en besluit het op haar gelaat gevorm. "Ek sal 'n paar dae nodig hê om hierdie bewyse onafhanklik te verifieer, spesialiste in kode en intellektuele eiendom te raadpleeg. As alles bevestig word, kan ons teen die einde van die week publiseer." "Ek moet dit voor Woensdag hê," het Lucas geantwoord. "Rafal verwag my antwoord oor die werksaanbod vandag, maar ek sal dit hoogstens tot Dinsdag aand kan uitstel. Ambisieus en met 'n strak tydlyn. Ek hou daarvan." Marily het haar hand uitgesteek vir 'n ferm handdruk. "Ek sal dadelik daaraan werk." En Lucas, jy staan op die punt om 'n storm in die gesig te staar. "Maak seker jy is voorbereid." "Ek wag al 4 jaar vir hierdie storm," het Lucas geantwoord en die handdruk beantwoord. "Sedert die dag dat ek my pa verloor het." By Horizon Korporasies het die begin van daardie week 'n byna tasbare spanning gebring. Lucas het die nuuskierige blikke opgemerk toe hy by sy verdieping aankom. Sommige werknemers het met mekaar gefluister, ander het hom dopgehou met 'n mengsel van bewondering en angs. Rafal se ruim aanbod was blykbaar nie meer 'n geheim nie. Carl Richter het omstreeks 10 uur by sy stasie verskyn, voorgegee om 'n tegniese probleem te bespreek terwyl hy saggies gepraat het. "Rafal is woedend. Hy het jou antwoord vroegoggend verwag." "Ek sal vandag nog met hom praat," het Lucas kalm geantwoord en sy oë op die rekenaarskerm gehou. "Ek het 'n paar uur nodig om my gedagtes te orden." Karel het gehuiwer voordat hy voortgegaan het. "Lucas, wat jou besluit ook al is, weet dat sommige van ons bereid is om te getuig oor jou pa se rol in die ontwikkeling van die stelsel, indien nodig."
Lukas het na die ouer ingenieur gekyk, verras deur die openlike verklaring van ondersteuning. Hoekom die risiko loop na soveel jare? Omdat sommige van ons hierdie gewig vir jare dra. Ons het gesien hoe jou pa onregverdig behandel word en het stil gebly uit vrees om ons werk te verloor. Karel het senuweeagtig sy bril reggeskuif. Miskien is dit tyd om hierdie fout reg te stel. Voordat Lukas kon antwoord, het sy korporatiewe telefoon gelei. Dit was Rafal se sekretarisse wat sy onmiddellike teenwoordigheid in die uitvoerende hoof se kantoor versoek het. Dit lyk of my tyd verstryk het Lukas opgemerk en opgestaan. Karel het hom kortliks op die skouer geklop. Sterkte. Die rit na Rafal se kantoor het langer as ooit gelyk. Lukas het hierdie oomblikke gebruik om sy vasberadenheid te herwin, om homself te herinner aan alles wat sy pa verloor het, aan alles wat op die spel was. Rafal was nie alleen in sy kantoor nie. Christina Swart, die regsdirekteur, was teenwoordig, sowel as Eduard Venter. Die uitvoerende hoof het die formaliteite afgeskaf. So, Lukas, wat is jou antwoord? Het ons 'n ooreenkoms? Lukas het die 3 uitvoerende beamptes vir 'n oomblik dopgehou voordat hy geantwoord het. Christina het 'n neutrale en professionele uitdrukking behou, hoewel haar oë 'n sekere spanning verraai het. Eduard het opreg angstig gelyk, asof hy gevrees het vir wat op die punt was om te gebeur. Dit is 'n baie ruim aanbod, het Lukas begin en elke woord gemeet. R10.000 per maand, onmiddellike kontrak, internasionale geleenthede meer as wat enige student kon droom. Rafal het tevrede geglimlag. Aanvaar ons dit dan as 'n ja? Eintlik het Lukas voortgegaan, moet ek 'n teenaanbod maak? Rafal se glimlag het gevries. 'n Teenaanbod? Interessant. En wat sou dit wees? Lukas het diep asem gehaal en die stap geneem wat die loop van sy lewe onherroepelik sou verander. Openbare erkenning. Ek wil hê Horison korporasies moet amptelik erken dat die basiesalgoritme van die vertaalstelsel oorspronklik deur Anton Smit, my pa, ontwikkel is voordat hy by die maatskappy aangesluit het. 'n Swaar stilte het oor die vertrek geval. Christina Swart het in haar stoel reggeskuif, onmiddellik in 'n verdedigende modus. Rafal, na 'n oomblik van verrassing, het 'n kort, geforseerde laggie gelos. Dit is absurd. Die stelsel is deur ons interne span ontwikkel, onder my leiding. Ek het bewyse wat die teendeel bewys, het Lukas kalm geantwoord. Kopieë van die oorspronklike kode met datums voor my pa se kontrak met Horison. Digitale handtekeninge, metadata, alles. Christina het ingegryp, enige veronderstelde vorige ontwikkeling sou in elk geval gedek word deur die intellektuele eiendomsklousule wat IPA onderteken het, soos verlede week aan u getoon is. Die klousule dek ontwikkelings gedurende die kontrakperiode, het Lukas betwis. Nie wat voorheen geskep is nie. Die wet op intellektuele eiendom is duidelik op daardie punt. Dit is belaglik, het Rafal verklaar, sy masker van vriendelikheid het begin val. Ons probeer u 'n buitengewone geleentheid aanbied, 'n kans om 'n blink toekoms te bou, en u reageer met dieselfde ongegronde beskuldigings wat u pa jare gelede gemaak het. Dit is nie ongegronde beskuldigings nie, het Lukas ferm geantwoord. Dit is gedokumenteerde feite. En ek vra nie vir finansiële vergoeding nie, hoewel dit beslis geregverdig sou wees. Ek vra net vir erkenning. Dat Anton Smit se naam amptelik gekrediteer word as die oorspronklike skepper van die algoritme wat die basis van Horison se vertaalstelsel gevorm het. Rafal het opgestaan, sy woede nou duidelik. Dit sal nooit gebeur nie. Ons probeer u hier help, en dit is die antwoord. Weier 'n ruim aanbod om 'n jare oue dooie saak te herleef. Ek weier nie die aanbod nie, het Lukas verduidelik. Ek stel 'n bykomende voorwaarde voor, een wat die waarheid, eer en geregtigheid aan my pa se nagedagtenis doen. Christina het blikke met Rafal gewissel, duidelik bekommerd. Eduard, wat tot dan stil gebly het, het uiteindelik gepraat. Miskien moet ons Lukas se voorstel oorweeg. 'n Gedeelde erkenning kan 'n elegante oplossing wees vir. Absoluut nie, het Rafal hom woedend onderbreek. Daar sal geen gedeelde erkenning wees nie. Die stelsel is die eksklusiewe eiendom van Horison, ontwikkel onder my leierskap, punt. Lukas het die interaksie met toenemende belangstelling dopgehou. Rafal se plofbare reaksie, Christina se kommer, Eduard se poging tot versoening, alles het bevestig wat hy reeds vermoed het. Daar was krake in die muur van mag wat Rafal gebou het, kwesbaarhede wat uitgebuit kon word.
Ek is jammer dat u dit so sien, het Lukas uiteindelik gesê. In daardie geval moet ek die werksaanbod van die hand wys. Ek kan nie met 'n goeie gewete vir 'n maatskappy werk wat weier om die waarheid oor sy eie intellektuele eiendom te erken nie. Rafal het sy oë vernou, sy stem gevaarlik kalm. Jy maak 'n fout, Lukas. 'n Fout wat jou toekoms kan kos. Ek eer my pa se nalatenskap, het Lukas eenvoudig geantwoord. Soos hy sou wou hê. Jou pa was 'n dwaase idealis wat nie verstaan het hoe die wêreld werk nie, het Rafal gesê, die woorde het soos gif uitgekom. En jy volg dieselfde pad. Lukas het opgestaan en sy kalmte behou ten spyte van die woede wat hy gevoel het. Dankie vir die geleentheid, meneer Marais, maar my besluit is geneem. Ek sal my bedankingsbrief vandag nog by die afdeling indien. Terwyl hy na die deur gestap het, het Rafal hom 'n laaste keer geroep. As jy daaraan dink om hierdie verhaal aan die pers of aan prokureurs te neem, Lukas, onthou wie die meeste het om te verloor. Jou ma werk nog by Tygerberg Hospitaal, nie waar nie? Dit sou jammer wees as iets haar loopbaan beïnvloed. Lukas het skielik gestop en stadig omgedraai om die uitvoerende hoof in die gesig te staar. Die verborgde bedreiging teen sy ma was die laagste punt wat Rafal kon bereik. Bedreig u my ma, meneer Marais, het hy gevra, sy kalm stem het gekontrasteer met die woede in sy oë. Net beklemtoon dat aksies gevolge het Rafal saggies geantwoord. Vir almal betrokke. Lukas het 'n eisige kalmte in sy bors voel vestig, die absolute sekerheid dat hy die regte ding doen. Dankie dat u standpunt so duidelik gestel het, meneer Marais. Lekker dag. Met dit het hy die kantoor verlaat, die oproepe van Eduard geïgnoreer, wat hom probeer inhaal het. Sy selfoon het in sy sak gebewe in boodskap van Marily Fauci, bewyse deur 3 onafhanklike spesialiste geverifieer. Verhaal gereed vir publikasie môreoggend. Lukas het geglimlag en 'n mengsel van verligting en angs gevoel. Rafal het sy ware gesig gewys en alles bevestig wat Lukas moes weet. Die bedreiging teen sy ma was die laaste stoot wat hy nodig gehad het, die sekerheid dat hy nie net te doen gehad het met 'n man wat sy pa se werk gesteel het nie, maar iemand wat bereid was om onskuldiges te benadeel om sy leuns te beskerm. Terwyl hy met die huiser afgegaan het om sy tafel skoon te maak en Horizon korporasies vir die laaste keer te verlaat, het Lukas geweet dat die ware stryd nou eers begin. Maar nou het hy al die wapens gehad wat hy nodig gehad het, bewyse, bondgenote binne die maatskappy, joernalis wat gereed was om die verhaal te publiseer, en nog belangriker, die absolute morele sekerheid van sy saak. Die storm wat nader gekom het, sou intens wees, maar Lukas was gereed om dit die hoof te bied. Vir sy pa se nagedagtenis, vir die waarheid, en nou ook om sy ma te beskerm teen die kloue van 'n man wat getoon het geen etiese grense te hê nie. Anton Smit se seun sou nie terugdeins nie. Die waarheid sou uiteindelik uitkom. Jong afleweringsman ontbloot intellektuele bedrog van Suid-Afrikaanse biljoener. Die opskrif het die voorblad van die Nuus 24 webwerf gebruik, vergesel van 'n foto van Lukas langs 'n argiefbeeld van sy pa. Daaronder het Marily Fauci se gedetailleerde verslag die hele verhaal onthul, hoe Anton Smit die innoverende vertaalstelsel ontwikkel het, hoe Rafal Marais die werk toegeëien het, en hoe, jare later, die seun van die ware skepper onbewustelik die waarheid bewys het deur 'n biljoen-rand onderhandeling te red met behulp van sy pa se oorspronklike stelsel. Lukas het die skootrekenaarskerm in sy klein kombuis dopgehou, koffie gedrink, terwyl hy die ontploffing op sosiale media gevolg het. In slegs 3 ure sedert die publikasie was die hitsmerk geregtigheid vir Anton reeds die mees besproke onderwerp in die land, met bekendes, beïnvloeders en openbare figure wat die verhaal gedeel het. Sy selfoon het onophoudelik gelei, oproepe van ander media, van ou kollegas by Horizon, selfs van Universiteit Stellenbosch studente wat nog nooit met hom gepraat het nie, maar nou hul solidariteit wou uitspreek. Lukas het die meeste geïgnoreer en net op boodskappe van sy ma, Juliana en Marelle geantwoord. Hoe voel jy, het Helena gevra en die kombuis binnegekom, reeds geklee vir haar skof in die hospitaal. Haar oor het kommer verraai, ten spyte van die trotse glimlag. Asof 'n enorme gewig van my skouers afgehaal is, het Lukas eerlik geantwoord. Maar ook asof ek in die oog van die storm is. Helena het langs haar seun gesit en sy hand geneem. Ek is bang vir wat hierdie man kan doen, Lukas. Jy het gesien hoe hy gister gereageer het, die bedreiging wat hy gemaak het. Ek het reeds stappe geneem daaroor, maar Marelle het die bedreiging in die verslag ingesluit, al was dit op 'n verborgde manier.
En Karel Richter het openlik bevestig dat hy in die vertrek was en Rafal jou loopbaan hoor bedreig het. Lukas het sy ma se hand vasgeknyp. Boonop het ek reeds Tygerberg Hospitaal gekontak. Die administratiewe direkteur is 'n ou vriend van pa en is bewus van die situasie. Helena het verbaas gelyk. Jy het aan alles gedink, nie waar nie? Ek het by jou en pa geleer om altyd 'n plan te hê. Lukas het geglimlag en probeer om haar gerus te stel. Rafal Marais is magtig, maar hy is nie onaantastbaar nie. En nou, met die verhaal openbaar, sou dit in die oë van die wêreld 'n bevestiging van skuld wees om jou of my aan te val. Lukas se selfoon het gebewe met 'n nuwe kennisgewing, hierdie keer 'n pos van Eduard Venter, gestuur vanaf 'n persoonlike, nie korporatiewe adres. Lukas het dit met nuuskierigheid oopgemaak. Lukas, ek wil hê jy moet weet dat ek geen deel gehad het aan die bedreigings wat Rafal gister gemaak het nie. Trouwens, ek is diep ontstel oor die wending wat sake geneem het. Jou verslag ontbloot waarhede wat baie van ons vermoed het, maar gevrees het om te konfronteer. Die direksie is sedert 7:00 in 'n noodvergadering. Rafal is woedend, maar ook in die hoek gedruk. Verskeie aandeelhouers eis verduidelikings en ons regsafdeling is in paniek oor die regsgevolge. As jy enige addisionele inligting benodig wat kan help om die waarheid oor jou pa se werk vas te stel, reken op my. Ek dra hierdie gewig op my gewete te lank. Eduard Venter. Lukas het die epos aan sy ma gewys, wat dit met 'n verstomde uitdrukking gelees het. Hulle begin die skip verlaat, het Helena beïndruk opgemerk. Dis wat gebeur as ons loopbane op leuns bou, met die eerste ernstige storm, stort alles in duie. Lukas het die skootrekenaar toegemaak. Jy moet hospitaal toe gaan. Moenie oor my bekommerd wees nie, ek sal regkom. Helena het gehuiwer, duidelik onwillig om haar seun alleen te laat te midde van die mediastorm. Ek het my skof, maar ek kan iemand bel om my te vervang. Glad nie. Jou pasiënte het jou nodig. Lukas het opgestaan en sy ma omhels. Boonop sal Marelli oor 'n uur hier wees om die volgende stappe te bespreek. En Juliana het gesê sy kom na klas. Helena het, nog steeds angstig, uiteindelik ingestem om te gaan. Beloof dat jy my sal bel as iets gebeur. Ek beloof. Gaan nou, voor jy laat is. Toe sy ma vertrek het, het Lukas weer die nuus aanlyn nagegaan. Die verhaal het nou na internasionale media versprei, Reuters, Bewys, El Pas, almal het berig hoe 'n jong Suid-Afrikaanse student die intellektuele bedrog van een van die land se magtigste sakemanne ontbloot het. Die vaste telefoon in die woonstel het gelei, iets skaars, aangesien byna niemand daardie nommer gebruik het nie. Lukas het versigtig geantwoord. Hallo. Lukas Smit. Manstem, onbekend. Ja, wie praat? My naam is Gustav Meiburger. Ek is 'n prokureur wat in intellektuele eiendom spesialiseer. Ek het die verslag oor u pa gelees en wil graag my dienste pro bono vir die saak aanbied. Lukas het gehuiwer. Ek waardeer die belangstelling, Dr. Meiburger, maar ek het reeds regsverteenwoordiging. Dit was 'n klein leuen, hy het nog nie 'n prokureur aangestel nie, hoewel Marelli 'n paar name aanbeveel het. Maar iets in die onverwagse oproep het hom versigtig gemaak. Ek verstaan. Maar as u van gedagte verander, het my kantoor spesifieke ervaring in sake teen Horizon korporasies. Trouwens, ons het 'n paar jaar gelede 'n kliënt in 'n soortgelyke situasie verteenwoordig. Dit het Lukas se belangstelling geprikkel. Watter kliënt? Ongelukkig kan ek dit nie openbaar maak nie weens vertroulikheid. Maar kom ons sê daar was ooreenkomste met u pa se saak. Lukas het vinnig notas geneem oor die prokureur se naam en kontakbesonderhede en beloof om die aanbod te oorweeg, hoewel hy skepties gebly het. In die afgelope dae het hy geleer om ongerieflike toevallighede te wantrou. Hy het skaars opgehang toe sy selfoon vibreer met 'n oproep van Marelli. Lukas, ek is op pad na jou woonstel. Jy moet nou dit aanskakel, kyk net nuuskanaal. Lukas het na die klein sitkamer gehardloop en die televisie aangeskakel. Op die skerm was 'n geïmproviseerde perskonferensie buite die hoofkwartier van Horizon Korporasies. Rafal Marais, onberispelik geklee, maar met sigbare donker kringe onder sy oë, het 'n skare joernaliste in die gesig gestaar. Hierdie beweringe is absurd en lasterlik, het Rafal verklaar, sy gewone selfvertroue het plek gemaak vir 'n geforseerde verontwaardiging. Meneer Smit het wel in ons ontwikkelingsspan gewerk, maar die vertaalstelsel is onder my persoonlike leiding bedink en ontwerp.
Die joernalis het haar hand opgesteek, en hoe verduidelik u dat sy seun probleme in die stelsel kon regstel met gereedskap wat deur sy pa ontwikkel is, soos getoon in die video wat viraal gegaan het. Dit toon net dat hy toegang gehad het tot interne hulpbronne van die maatskappy, moontlik op 'n onwettige manier. Rafal het senuweeagtig sy das reggeskuif. Ons oorweeg selfs om meneer Lukas Smit te dagvaar vir die skending van intellektuele eiendom en korporatiewe spionasie. Lukas het die bloed voel kook toe hy die beskuldiging hoor, maar het gekonsentreer gebly op die sakeman se volgende woorde. Horison Korporasies is trots op sy geskiedenis van innovasie en integriteit. Ons sal nie toelaat dat ongegronde beskuldigings ons reputasie of die van die duisende toegewyde werknemers wat hierdie maatskappy gebou het, bevuil nie. 'n Ander joernalis het ingegryp, meneer Marais, interne bronne het bevestig dat u die loopbaan van Lukas Smit se ma bedreig het tydens u laaste vergadering. Hoe reageer u hierop? Die kamera het perfek die oomblik vasgevang toe Rafal se gelaat gewankel het, duidelik verras dat hierdie detail uitgelek het. Dit is heeltemal vals, het hy gestamel en tydelik sy kalmte verloor. Ek sou nooit 'n werknemer of familielid bedreig nie. Dit is nog 'n poging van hierdie jong man om die openbare mening te manipuleer. 'n Gerug het onder die joernaliste versprei. Rafal het probeer om beheer te herwin, maar is onderbreek deur 'n nuwe vraag. En wat van die verklaringe van Karel Richter, u eie tegniese direkteur, wat bevestig dat Anton Smit die ware ontwikkelaar van die oorspronklike algoritme was? Die kamera het Karel 'n paar meter verder gewys, omring deur ander joernaliste. Die veteraan-ingenieur, nou blykbaar buite Rafal se vertrouenskring, het tegelykertyd angstig en verlig gelyk om uiteindelik die waarheid te praat. Rafal het 'n woedende blik in Karel se rigting gewerp voordat hy geantwoord het. Meneer Richter is natuurlik verward of verkeerd ingelig. Soos alle werknemers het hy vertroulikheidsooreenkomste onderteken wat hom verhinder om interne maatskappy-inligting bekend te maak. Sy verklaring sal as kontrakbreuke hanteer word. Die perskonferensie het nog 'n paar minute voortgeduur, met Rafal wat al hoe meer verdedigend en sigbaar geskok was deur die skerp vrae van die joernaliste. Uiteindelik het 'n adviseur ingegryp en aangekondig dat die uitvoerende hoof op daardie oomblik geen verdere vrae sou beantwoord nie. Lukas het dit afgeskakel, mengsel van emosies het hom oorweldig. Om Rafal Marais, altyd so selfversekerd en beheersend, in die hoek gedruk en verdedigend te sien, was 'n vorm van geregtigheid wat hy nie verwag het om so gou te sien nie. Die deurklokkie het gelei en Marielle se aankoms aangekondig. Die joernalis het soos 'n warrelwind ingekom, haar professionele entoesiasme was duidelik. Het jy dit gesien? Hy stort in mekaar, het sy uitgeroep en haar handsak en skootrekenaar op die bank neergegooi. En dit is net die begin. Ek het pas bevestiging ontvang dat die finansiële sektor gedragowerheid, FSGA, 'n voorlopige ondersoek geopen het na moontlike bedrog teenoor beleggers, aangesien die vertaalstelsel in verskeie amptelike verslae as Horison se eie ontwikkeling voorgestel is. Lukas het haar koffie aangebied, wat Marielle dadelik aanvaar het terwyl sy voortgegaan het. 3 voormalige werknemers van die tegnologieafdeling het my gekontak sedert die publikasie van die artikel. Almal het dele van jou verhaal bevestig. En die belangrikste, een van hulle het 'n posse van 7 jaar gelede gehou wat wys hoe Rafal die span uitdruklik opdrag gee om alle verwysings na jou pa se werk in die kode te verwyder. Dit is 'n Lukas het gestop en die regte woord gesoek. Onwerklik. Alles gebeur so vinnig. Marielle het geglimlag en sy verwarring verstaan. Dis die krag van die waarheid, Lukas, veral wanneer dit die regte oomblik vind. Jou verhaal het 'n blootgestelde senuwee in die samelewing geraak, die klein teen die groot, die eerlike teen die korrupte. Mense is honger vir geregtigheid. Lukas se selfoon het weer gelei, hierdie keer 'n onbekende nommer. Hy het versigtig geantwoord. Lukas Smit. Ja, wie praat? Hier is Renate Kemp van die Raad van Direkteure van Horison Korporasies. Die vrouestem het formeel geklink, maar nie vyandig nie. Ek wil graag 'n dringende vergadering met u reël, indien moontlik nog vandag. Lukas het verbaas na Marielle gekyk, wat 'n gebaar gemaak het wat aandui dat hy moes aanvaar. Kan ek die rede vir die vergadering weet, mevrou Kemp? Ek verkies om dit persoonlik te bespreek, maar ek kan u vooraf vertel dat die raad uiters bekommerd is oor die beweringe wat gemaak is en 'n oplossing wil vind wat regverdig is vir alle partye. Lukas het die mikrofoon bedek en vir Marielle gefluister. Horison se raad wil my vandag ontmoet. Gaan, het sy dadelik geantwoord. Maar moenie alleen gaan nie.
Neem 'n prokureur saam. Lukas het teruggekeer na die oproep. Ek kan gaan, maar ek sal regsverteenwoordiging moet saamneem. Perfek verstaanbaar, het Renate geantwoord. Om 15:00 by die maatskappy se hoofkwartier. Of verkies u 'n neutrale plek? By die hoofkwartier is goed. Lukas wou die reaksies binne die maatskappy self sien, die atmosfeer in die gange voel wat hy tot gister as 'n werknemer bewandel het. Nadat die besonderhede afgehandel is, het hy opgehang en Marelli aangekyk, stom geslaan deur die spoed van die gebeure. Wat dink jy wil hulle hê? Skadebeperking, het Marelli dadelik geantwoord. Die verhaal versprei vinnig, die maatskappy se aandele het vanoggend reeds 8% gedaal en hulle moet vinnig optree om verdere skade aan reputasie en markwaarde te voorkom. Dink jy hulle sal my probeer omkoop? Het Lukas gevra, bekommerd oor die moontlikheid om nog 'n poging tot omkopery in die gesig te staar. Waarskynlik. Maar nou is jy in 'n sterk posisie, Lukas. Die openbare mening is aan jou kant, jy het soliede bewyse en bondgenote binne die maatskappy self bevestig jou verhaal. Marelli het sy skouer ferm vasgehou. Die belangrikste is om nie oorhaastige besluite te neem nie. Luister na wat hulle te sê het, maar aanvaar niks sonder om 'n goeie prokureur te raadpleeg nie. Lukas het geknik en die gewig van die verantwoordelikheid gevoel. Wat as 'n persoonlike soeke na geregtigheid vir sy pa begin het iets veel groter geword, 'n emblematiese saak van korporatiewe etiek en intellektuele eiendom wat presedente vir baie ander kon skep. Het jy 'n prokureur om aan te beveel? Iemand het my gekontak wat dienste aangebied het, maar ek weet nie of ek hom vertrou nie. Eintlik, ja. Marelli het op haar selfoon gesoek en die profiel van 'n prokureur gewys. Camilla Richter, spesialis in intellektuele eiendom en tegnologiereg. Sy het reeds aan soortgelyke sake gewerk en het 'n onberispelike reputasie. Ek sal haar nou dadelik bel. Terwyl Marelli die oproep gemaak het, het Lukas weer die nuus aanlyn nagegaan. Die verhaal het steeds momentum gekry met nuwe besonderhede wat elke uur na vore gekom het. 'n Besonder impakvolle video het werknemers van Horison gewys wat die gebou met bokse verlaat het. Blykbaar was afdankings of bedankings reeds aan die gang. Lukas het 'n steek van skuldgevoel gevoel toe hy dink aan mense wat moontlik hul werk verloor weens die blootstelling wat hy begin het. Maar toe onthou hy sy pa se woorde, die waarheid kan tydelik seermaak, maar leuns maak permanent seer. As Horison korporasies implodeer, was dit nie sy skuld nie, maar weens die leuns en onregte wat Rafal Marais in sy fondamente geplant het. Marelli het die oproep met 'n triomfantelike glimlag beëindig. Camilla ontmoet ons oor 'n uur hier om die saak te bespreek, en sy kan jou vergesel na die vergadering met die raad. Sy was uiters geïnteresseerd, veral weens die reperkusies. Lukas het geknik, dankbaar vir die spoed waarmee dinge gereël is. En wat van Rafal? Dink jy hy sal by die vergadering wees? Marelli het haar kop geskud. Onwaarskynlik. As die raad die inisiatief neem om met jou te praat, is dit omdat hulle oorweeg om van hom te distansieer. Rafal is waarskynlik op hierdie oomblik met sy eie prokureurs besig om hom voor te berei vir die ergste. Wat sou dit wees? Op die minste ontheffing van die presidentskap terwyl die ondersoeke voortduur. In die ergste scenario vir hom, afdanking weens wangedrag en moontlike kriminele vervolging vir bedrog. Marelli het gehuiwer voordat sy bygevoeg het, en natuurlik 'n aansienlike siviele saak van die Smit-familie vir die onregmatige toeëning van jou pa se werk. Lukas het vir 'n oomblik sy oë toegemaak en probeer om alles te verwerk. Die idee dat Rafal Marais, die magtige uitvoerende hoof wat sy pa se loopbaan vernietig en sy ma bedreig het, werklike gevolge vir sy optrede kon staar, was byna moeilik om te verwerk. Ek het nooit gedink ons sou so ver so vinnig kom nie, het hy bely. Marelli het begripvol geglimlag. Dis die krag van sosiale media gekombineer met soliede bewyse en 'n verhaal wat by mense aanklank vind. Jy veg nie net vir jou pa nie, Lukas. Jy het 'n simbool geword vir almal wat al onregverdig deur magtige mense behandel is. Lukas se selfoon het gebewe met 'n teksboodskap, dit was van Karel Richter. Lukas, ek is pas geskort. Blykbaar is die waarheid praat teen maatskappybeleid. Maar ek is nie spyt nie. Jou pa sou trots wees. Ek sal môre formeel by die verslag getuig oor alles wat ek weet. Sterkte. Lukas het die boodskap aan Marelli gewys wat ernstig geknik het. Die dominosteentjies val, het sy opgemerk. En dit is net die begin.
Terwyl hy hom voorberei het vir die deurslaggewende vergadering met Horizon se raad, het Lucas aan sy pa gedink, aan die briljante man wat 'n revolusionêre stelsel geskep het en toe sy werk sien gesteel word, aan hoe hy alleen teen 'n magtige korporasie geveg het, aan hoe hy siek geword en nie net die stryd verloor het nie, maar ook sy lewe in die proses. Ons het dit reg gekry, pa, het Lucas gemompel en na die foto van Anton Smit op sy selfoon gekyk. Die waarheid kom uiteindelik uit. 6 maande later. Die konferensiekamer op die 20ste verdieping van die Smit Stichting vir Tegnologiese Innovasie se gebou was vol joernaliste, tegnologie-uitvoerende beamptes, universiteitsstudente en verteenwoordigers van inheemse gemeenskappe het elke beskikbare sitplek beset, wat 'n geroesemoes van verwagting geskep het, wat net toegeneem het na mate die tyd vir die geleentheid nader gekom het. In die middel van die hooftafel het Lucas Smit sy donkerblou pak reggeskuif, die eerste van sy lewe wat nie geleen of gehuur was nie. Langs hom het Helena Alberts diskreet geglimlag, haar oë het af en toe bevochtig toe sy die oomblik wat hulle beleef het en die pad wat hulle tot daar gestap het, oorweeg. Senuweeagtig het Helena gevra en haar seun se das reggeskuif. 'n Bietjie, het Lucas erken. Dit voel nog steeds onwerklik, weet jy. Dit alles. Helena het geknik en dit perfek verstaan. Die afgelope 6 maande was 'n tuimeltrein van emosies en gebeure wat hulle lewens op maniere verander het wat hulle nooit sou kon dink nie. Die sydeur het oopgegaan en Juliana het ingekom met 'n leer dokumente. Nou 'n uitvoerende assistent by die stigting, het sy haar internskap by die prokureursfirma laat vaar om by Lucas se projek aan te sluit. Alles is gereed, het sy aangekondig en die leer aan Lucas oorhandig. Die span van die Universiteit van Wes-Kaapland het reeds aangekom en die minister van tegnologie het pas sy teenwoordigheid bevestig. Minister. Helena het haar oë groot gemaak, beïndruk. En 2 senatore het Juliana met 'n trotse glimlag bygevoeg. Hierdie projek veroorsaak 'n opskudding in Pretoria. Dit is nie elke dag dat 'n Suid-Afrikaanse tegnologie die globale vertaalmark revolusioneer nie. Lucas het geglimlag en probeer om gewoon te raak aan die nuwe werklikheid. Sy pa se verslete espstokkie, wat hy as 'n talisman gedurende die hele stryd gedra het nou in 'n klein glasboksie in die middel van die tafel gerus, 'n simbool van die nalatenskap wat uiteindelik sy erkenning gevind het. Die hoofdeur het oopgegaan en Marilee Fouché het ingekom, vergesel deur 'n groep uitvoerende beamptes. Die joernalis, wie se aanvanklike verslag die hele transformasie ontketen het nou 'n boek oor die saak voorberei wat reeds 'n kontrak met 'n groot internasionale uitgewer gehad het. Die verteenwoordigers van Kimtech het pas aangekom, het Marilee ingelig en na die tafel gekom. En raai wat? Hulle het 'n vennootskapvoorstel ter waarde van byna 100 miljoen rand gebring. Lucas het geknik, dankbaar maar nie verras nie. Die Koreaanse maatskappy was een van die eerstes wat die waarde van die verbeterde vertaalstelsel wat hy uit sy pa se oorspronklike werk ontwikkel het, erken het, nou amptelik 'n projek Anton genoem ter ere van sy ware skepper. Die gebeure van die afgelope maande het deur Lucas se gedagtes geflits terwyl hy die vertrek sien vol word het. Na daardie noodlottige vergadering met die raad van direkteure van Horizon Korporasies, het die gebeure teen 'n verstommende spoed ontvou. Rafal Marais is van die presidentskap onthef terwyl die ondersoeke voortgeduur het, maar het 2 weke later formeel bedank toe ou eposse aan die lig gekom het wat bewys het dat hy van die begin af geweet het dat die stelsel deur Anton Smit ontwikkel is. Die raad, desperaat om die skade aan die maatskappy se reputasie te beperk, het die Smit-familie aansienlike skikking aangebied, amptelike erkenning van Anton se outeurskap, finansiële vergoeding van 30 miljoen rand, en die verbintenis om 'n stigting in sy naam te stig om tegnologiese innovasie in Suid-Afrika te bevorder. Camilla Richter, die briljante prokureur wat deur Marilee aanbeveel is, het addisionele voorwaardes onderhandel. Die stigting sou onafhanklik van Horizon wees en Lucas as uitvoerende direkteur hê, met totale autonomie om die volgende generasie van die vertaalstelsel te ontwikkel en te lisensieer. Die ooreenkoms is in rekordtyd afgehandel, met Horizon wat gretig was om die saak te sluit voordat meer skade aangerig is. Die maatskappy se aandele, wat byna 30% gedaal het tydens die krisis, het stadig begin herstel onder nuwe leierskap, ironies genoeg, met Eduard Venter as tussentydse uitvoerende hoof, wat hom verbind het tot 'n beleid van deursigtigheid en integriteit. Karel Richter, aanvanklik geskort vir sy openbare verklarings, is weer aangestel en bevorder tot direkteur van tegnologie, met die spesifieke missie om alle stelsels van die maatskappy te audit om die korrekte toeskrywing van kreatiewe krediete te verseker. En wat van Rafal Marais?
Die eens magtige sakeman het nou sake op verskeie fronte in die gesig gestaar, van die skaffer bedrog teenoor beleggers, van die nasionale vervolgingsgesag, vir valsheid in geskrifte, en siviele aksies van voormalige werknemers wat beweer het dat hulle deur soortgelyke praktyke benadeel is. Sy fortuin, nog steeds aansienlik, het vinnig gesmeld tussen skikkings, boetes en prokureursfooie. 5 minute voor ons begin het Juliana aangekondig en Lukas se gedagtes onderbreek. Hy het diep asem gehaal en die hoofpunte van sy aanbieding geestelik hersien. Vandag was die amptelike bekendstelling van 'n universele vertaling in die evolusie van die stelsel wat oorspronklik deur sy pa bedink is, nou uitgebrei om nie net globale kommersiële tale in te sluit nie, maar ook bedreigde Suid-Afrikaanse inheemse tale. Dit was 'n ambisieuse projek wat nuutste tegnologie met kulturele bewaring gekombineer het, presies die soort werk wat Anton Smit waardeer het. Die vennootskap met federale universiteite en inheemse gemeenskappe sou verseker dat antieke linguistiese kennis digitaal vir toekomstige geslagte bewaar word. Jou pa sou so trots wees, het Helena gemompel, asof sy haar seun se gedagtes gelees het. Lukas het geknik en die bekende steek van verlange gemeng met vervulling gevoel. Ek dink hy het op een of ander manier geweet dat hierdie dag sou kom, het hy geantwoord en die glasboksie met die ispstokkie saggies aangeraak. Daarom het hy alles so noukeurig bewaar. Man het skaam na die tafel gekom. Lukas het hom dadelik herken as Pieter Swart, een van die junior ingenieurs wat kortliks in sy pa se span by Horizon gewerk het. Meneer Smit, het Pieter begin, sigbaar emosioneel, ek weet nie of u my onthou nie, maar hy. Natuurlik onthou ek Pieter, het Lukas vriendelik onderbreek. Jy het saam met my pa gewerk aan die eerste weergawe van die stelsel. Die ingenieur het verbaas en geraak gelyk deur die erkenning. Ja, presies. Ek het altyd geweet dat die oorspronklike idee syne was, maar ek het nooit die moed gehad om iets te sê toe alles gebeur het nie. Hy het gehuiwer en duidelik die gewig van skuldgevoel vir jare se stilte gedra. Ek wou net sê dat dit 'n eer is om jou pa se nalatenskap uiteindelik die erkenning te sien kry wat dit verdien. Lukas het sy hand uitgesteek, wat Pieter met duidelike dankbaarheid geskud het. Dankie dat jy vandag gekom het. Ons herbou die oorspronklike span vir die nuwe projek. Sal jy belangstel? Die ingenieur se oë het geblink. Dit sou 'n eer wees, meneer. Noem my asseblief Lukas. Terwyl Pieter sigbaar emosioneel weggestap het, het Helena vir haar seun geglimlag. Jy bou bru waar ander mure opgerig het. Dit is die ware oorwinning. Lukas het nie tyd gehad om te antwoord nie, want die seremonie was op die punt om te begin. 'n Adviseur het almal gevra om hul plekke in te neem, en die geroesemoes in die vertrek het geleidelik in verwagtende stilte verander. Toe hy na die podium opstap, het Lukas 'n verrassende kalmte gevoel wat die senuweeagtigheid vervang het. Hy het na die diverse gehoor gekyk, joernaliste wat sy verhaal gedek het, studente wat deur sy stryd geïnspireer is, uitvoerende beamptes wat nou vennootskappe wou aangaan, inheemse verteenwoordigers wie se tale deur die projek bewaar sou word. Almal verenig deur die transformerende krag van die waarheid. Goeiemôre almal, het Lukas begin, sy ferm stem het deur die vertrek geëcho. 7 jaar gelede het my pa, Anton Smit, 'n revolusionêre vertaalstelsel bedink gebaseer op 'n eenvoudige, maar diepgaande idee, dat ware kommunikasie tussen kulture veel verder gaan as die blote omskakeling van woorde. Lukas het 'n pouse geneem en die aandagtige gesigte dopgehou wat hom gevolg het. Hy het geglo dat om behoorlik te vertaal, ons nie net woordeskat en grammatika hoef te verstaan nie, maar die kulturele, historiese en sosiale kontekste wat betekenis aan woorde gee. Dit was hierdie beginsel wat die ontwikkeling gelei het van die stelsel wat, deur omstandighede wat almal nou ken, vir baie jare nie sy naam gedra het nie. In die gehoor het verskeie joernaliste woesnotas geneem. Die verhaal van die jong afleweringsman wat een van Suid-Afrika se magtigste mans uitgedaag het om sy pa se nalatenskap te herstel, het voortgegaan om die publiek te fascineer. Vandag stel ons nie net 'n historiese onreg reg deur Anton Smit as die ware skepper van hierdie stelsel te erken nie. Ons brei sy visie uit op 'n manier wat ek glo om diep trots sou maak. Lukas het na die groot skerm agter hom gewys, waar 'n aanbieding begin het wat die kaart van Suid-Afrika getoon het met gekleurde kolle wat die verskillende inheemse tale verteenwoordig wat nog in die land gepraat word. Die universele vertaling projek sal verder gaan as globale kommersiële tale. In vennootskap met federale universiteite en inheemse gemeenskappe, skep ons die eerste volledige digitale databasis van inheemse Suid-Afrikaanse tale, waarvan baie met uitwissing bedreig word.
'n gerug van goedkeuring het deur die gehoor gegaan. In 'n gereserveerde afdeling het verteenwoordigers van verskeie inheemse etniese groepe geknik met uitdrukkings van dankbaarheid en hoop. Wanneer 'n taal verdwyn, verloor ons veel meer as woorde. Ons verloor 'n unieke manier om die wêreld te sien en te interpreteer, antieke kennis, kulturele tradisies. Die tegnologie wat my pa ontwikkel het, oorspronklik om globale maatskappye te verbind, sal nou dien om die mees fundamentele kulturele erfenis van ons nasie te bewaar en te herleef. Lukas het voortgegaan om die tegniese en kulturele aspekte van die projek te detail, en verduidelik hoe die stelsel gevorderde kunsmatige intelligensie sou gebruik om vertalings te skep wat nie net die letterlike betekenis van die woorde sou bewaar nie, maar ook hul kulturele en kontekstuele nuances. Namate hy gepraat het, het hy in die oë van die gehoor dieselfde glans van bewondering opgemerk wat hy in die oë van die horison uitvoerende beamptes gesien het op daardie noodlottige dag toe alles begin het, toe 'n eenvoudige koesafleweringsman wat deur die reën deurnat was, kennis getoon het wat spesialiste nie besit het nie. Die verskil was dat hy nou nie meer alleen was nie, besig om sy waarde te bewys. Hy was aan die hoof van 'n span, van 'n beweging, van 'n saak groter as homself. Sommige het my gevra of ek woede of wrok voel oor wat met my pa gebeur het Lukas voortgegaan, sy stem het versag. Die waarheid is dat ek vir 'n lang tyd, ja, gevoel het. Ek het hierdie woede met my gedra as brandstof om voort te gaan, om geregtigheid te soek. Helena, aan die tafel gesit, het diskreet 'n traan afgevee. Maar ek het geleer dat geregtigheid nie dieselfde is as wraak nie. Geregtigheid is herstel van my pa se naam, ja, maar ook van die beginsels wat hy waardeer het. Beginsels van innovasie in diens van die algemene belang, van tegnologie wat mense nader bring in plaas daarvan om hulle te skei. Lukas het 'n betekenisvolle pouse geneem, sy oë het kortliks die van Marilee Fouchi ontmoet, wat met goedkeuring in die eerste ry geglimlag het. As daar 'n les is wat ek wil hê almal uit hierdie saak moet neem, is dit dat die waarheid, hoe hard ons ook al probeer om dit te begrawe, sy weg na die oppervlak vind. Dit kan lank neem, in ons geval het dit 7 jaar geneem. Dit kan opofferings vereis. Maar uiteindelik seëvier dit. Die laaste 30 minute van die aanbieding is gewy aan die tegniese besonderhede en die projek se vennootskappe. Lukas het die hoofspan voorgestel, bestaande uit baie van sy pa se voormalige kollegas, insluitend Karel Richter, wat nou sy tyd tussen Horison en die Smit Stichting verdeel het. Toe die vraestelling begin het, het 'n buitelandse joernalis sy hand opgesteek. Meneer Smit, wat sou u vir Rafal Marais sê as hy vandag hier was? 'n Gespanne stilte het oor die vertrek geval. Dit was die vraag wat almal wou vra, maar min het die moed gehad. Lukas het vir 'n oomblik nagedink voordat hy geantwoord het. Ek sou sê dat ek, ten spyte van alles, dankbaar is. Nie vir wat hy aan my pa gedoen het nie, natuurlik. Maar omdat sy optrede, hoe onregverdig dit ook al was, die omstandighede geskep het wat ons uiteindelik hierheen gebring het. Hy het 'n omvattende gebaar na die vertrek gemaak. Hierdie stigting, hierdie linguistiese bewaringprojek, hierdie globale vennootskappe, niks hiervan sou bestaan het as dit nie was vir die pad wat ons gestap het nie, insluitend die struikelblokke wat hy geplaas het. Die joernalis het verbaas gelyk oor die antwoord. Dit klink amper soos vergifnis. Lukas het liggies geglimlag. Vergifnis is 'n sterk woord. Kom ons sê ek het 'n groter doel gevind as blote vergelding. My pa het altyd gesê dat die ware oorwinning nie is om die teenstander te verslaan nie, maar om die konflik te oortref om iets nuut en beter te skep. Hy het weer die boksie met die ispstokkie aangeraak. Dit is wat ons hier doen. Toe die perskonferensie uiteindelik geëindig het, na byna 2 uur se aanbieding en vrae, het Lukas te gelykertyd uitputting en opgewondenheid gevoel. Die bekendstelling was 'n absolute sukses, met samewerkingsooreenkomste onderteken en finansiering verseker vir die volgende 5 jaar van navorsing en ontwikkeling. Marilee het nader gekom, vergesel deur Camilla Richter, die prokureur wat 'n vriend en raadgewer van die Smit-familie geword het. Jy bou 'n nalatenskap, Lukas, het Camilla beïndruk opgemerk. En nie net eer jy jou pa se nie. Stem saam, het Marilee bygevoeg. Toe ek jou verhaal begin ondersoek het ek gedink ek sou oor korporatiewe onreg en intellektuele eiendom skryf. Nou besef ek dit is veel groter, dit is 'n verhaal van transformasie, van hoe die waarheid nie net foute kan regstel nie, maar nuwe moontlikhede kan skep. Lukas het hulle albei met 'n hartlike drukkie bedank. Niks hiervan sou moontlik gewees het sonder julle twee nie. Jy, Marilee, wat ons verhaal 'n stem gegee het toe ons dit die nodigste gehad het.
En jy, Camilla, wat daardie stem in konkrete aksie omskep het. Juliana het verskyn en iets op haar tablet nagegaan. Lukas, ons het daardie spesiale besoek vir 3 uur geskeduleer. Wil jy dit nog steeds hou? Absoluut, het Lukas bevestig. Dit is die belangrikste deel van die dag. Ver van die gewoel van die perskonferensie het Lukas sy nuutgekoopte motor, beskeie vir sy nuwe finansiële standaarde, maar gemaklik, deur die boomryke strate van die Maitland begraafplaas gery. Helena het op die passasierssitplek gesit, met 'n boeket wit lelies, Anton se gunsteling blomme. Toe hulle by die familie grafkelder aankom, het Lukas geparkeer en albei het in stilte geloop na die plek waar Anton Smit gerus het. Die grafsteen, onlangs vervang, het nou 'n meer uitgebreide inskripsie gehad. Anton Smit, 1968-2021. Innoveerder, visionêr pa. Die waarheid is die enigste pad. Lukas het sy ma gehelp om neer te kniel en die blomme te rangskik. Daarna het albei in kontemplatiewe stilte gebly, elkeen verlore in hul eie herinneringe en refleksies. Weet jy wat ek die meeste van hom mis, het Helena uiteindelik die stilte verbreek. Sy lag. Anton het daardie lag gehad wat die hele huis gevul het, onthou jy? Lukas het geglimlag en geknik. Veral toe ons daardie aaklige komedieflieks gekyk het waarvan hy gehou het. En hoe opgewonde hy geraak het toe hy 'n moeilike tegniese probleem opgelos het. Hy het heen en weer geloop en alles verduidelik, selfs al het ons nie die helfte van wat hy gesê het verstaan nie. Maar ons het voorgegee om te verstaan, net om hom gelukkig te sien. Albei het saggies gelag, die pyn van verlies nou versag deur tyd en die troos om te weet dat hul stryd nie te vergeefs was nie. Hy sou so trots wees om te sien wat jy met sy projek doen, het Helena opgemerk en haar seun se hand vasgehou. Nie net om terug te kry wat geneem is nie, maar om dit uit te brei, iets nuut en betekenisvols te skep. Ek dink dit is wat hy altyd, diep in sy hart, wou hê, het Lukas geantwoord. Dit was nie net oor persoonlike erkenning nie, maar oor die potensiaal van tegnologie om mense te verbind, kulture te bewaar. Hulle het nog 'n paar minute in respekvolle stilte gebly voordat hulle opgestaan het om te vertrek. Op pad terug na die motor het Helena opgemerk. Ek kan nog steeds nie alles glo wat in hierdie 6 maande gebeur het nie. Van jou wat kos in die reën afgelewer het tot die bestuur van 'n stigting met jou naam, dis soos 'n droom. 'n Droom wat met R50 begin het Lukas geglimlag en gedink aan die aanbod wat hy Rafal daardie deurslaggewende dag gemaak het. Die kleinste vertaling van my lewe en die belangrikste. En die duurste vir Rafal Marais, het Helena met 'n tikkie tevredenheid bygevoeg. Lukas het geknik, gedagteryk. Weet jy wat ironies is? As hy bloot pa se werk van die begin af erken het, die krediet gedeel het soos Eduard destyds voorgestel het, sou niks hiervan gebeur het nie. Horizon sou steeds miljoene uit die stelsel gemaak het, pa sou sy deel gehad het, almal sou gewen het. Gierigheid verblind mense, het Helena wyslik geantwoord. Rafal kon die idee om krediet te deel, om nie as die enigste genie agter die innovasie gesien te word nie verdra nie. Uiteindelik het daardie selfde gierigheid om alles gekos. Toe hulle by die motor aankom, het Lukas vir 'n oomblik stilgestaan en teruggekyk na die plek waar sy pa gerus het. Dit is gedoen, pa, het hy gemompel. Jou verhaal is vertel. Jou naam is herstel. Jou nalatenskap sal voortleef. Helena het haar seun omhels, en saam het hulle so vir 'n lang oomblik gebly, verenig deur die herinnering aan die man wat hulle albei liefgehad het, en deur die buitengewone reis wat sy afwesigheid ontketen het. Op die horison het die Kaapstadse middagson oor die stad se wolkekrabbers geskyn, insluitend die indrukwekkende Atlasgebou, waar alles begin het. Van skrik in sy verhaal het die gebou nou net nog 'n struktuur in die stedelike landskap gelyk, indrukwekkend, maar nie meer intimiderend nie. Lukas Smit, die jong man wat daardie gebou binnegegaan het, as 'n afleweringsman wat deur die reën deurnat was, het sy eie lot herdefinieer en sy pa se nalatenskap geëer. Die belangrikste vertaling van sy lewe was nie van woorde tussen tale nie, maar van waarheid in geregtigheid, van verlies in doel, van pyn in vooruitgang. En dit was 'n vertaling wat selfs die mees gesofistikeerde algoritme nie kon herhaal nie. Einde van die verhaal.